Ek hoop almal het hulle notas vir hulle. Ons sien u nota self, Juffrou Hendrik, so ons aan die kant sien dit. OK, dankie. Mense, as ons nou kan gaan, leerders, laat ons gaan na die eerste bladsy toe. En dit ek 'n vinnige vraagie vir jou daarso. Kan iemand vir my dalk sê wat as ons nou kyk hier onder sien ons dat November 2023 so lang vraagie daar reg onder. Ek wil weet wie weet wat was die lang vraag wat gevra was by vraestel 1 vir mikro. Jammer vir makro in 2024 Junie 2024. Moenie moel nie, ek kan maar sê, wat dink jy, wat is die antwoord? Ek dink bety raak nog wakker, juffrou, het kan mense nog wakker skrik. Ja, dit is vroeg in die oggend. Mense in die tussentyd wil ek hê jy moet so omkring daarso vir Junie 23. Bespreek in detail die vernaamste doelwitte van die openbare sektor in die ekonomie. So hy was gevra in November 2023. Beter, soos gaan begin vanoggend met die lang vraag. Hierdie lang vraag is die grootste gedeelte van jou Bybel. Dit was allemaal Bybels as dit by ekonomie kom. En die belangrikheid van die lang vraag kan ek nie meer klem op lê nie. Jy is slegs 'n ekonomie leerder as jy jou lang vraag ken. So ek gee nog so 'n minuut of 2. Ons moet weet wat was in Junie 2024 gevra. En die teikens. OK, ons beweeg aan. Ons gaan weer terugkom daarna. As ek neem aan, so mag van die kinders Google nou nog. Regio vraestel 1 bestaan mis nou uit jou makroekonomie en jou ekonomiese streewes. Nou leerders, ek wil hê onder geen omstandighede moet jy wat hulle noem spot nie, né? Jy kan nie sê o, ek voel hierdie gaan die vraag wees wat in 2024 gevra word nie. Wat jy wel kan doen is, jy kan mos nou kies tussen jou makroekonomie en jou ekonomiese streefes. Maar wanneer jy jou keuse gemaak het. Excuse vir Hendriks, my groot verskoning. Mevrou Hendriks, kan ons net seker maak of alle skole se mikrofone werk, want ek weet sommige skole word van ons kant af gemute. En dan kan nie beantwoord soos hulle vra nie, hulle hoor vir ons, maar hulle mikrofone mag miskien afwees aan hulle kant. Kan ons net 'n indikasie kry kollegas van elke skool dat julle mikrofone werk om terugvoering te kry vir die sessie asseblief? Ek kan net met 'n thumbs up vir ons aandui of vir die chat vir ons laat weet of u mikrofone werk. Jammer, die mense is nog vroeg in die oggend. In die page, ek sê nog niks hier van my kant af. So juffrou Hendriks, ek weet nie of u 'n IT-persoon langs u het waar hy sit hier. Kan hulle net kyk of om almal se mikrofone af te sit, want ek sien op my kant dat dit wys jy dis af en wys my hulle het nie access na die mikrofoon toe self soos wat ek gaan. Dit is myne werk, maar ek is seker of die skool is in werk. Dis my probleem wat ek dink tans gebeur by sekere skole. OK, ek gaan nou die ITL vra dat hy gou moet uitsorteer.
Vir die res van die kollegas wat sy mikrofoon nie werk nie, gaan asseblief na jou chat opsie toe. En as jy klik op chat, tik net vir ons 'n boodskap daar om te sê dat jou skool se mikrofoon werk asseblief. Dit gaan ons baie help om tyd te spaar. Dankie kollegas, gebruik daai chatbox so gou as moontlik. Dankie. Meneer Page, die IT-persoon sê, hulle moet die chats gebruik, en dan as daar hand op gaan, dan sal het van meneer se kant af geunmute word. Het is recht so, juffrou Hendriks, dan gaan ons voort. Ok, ons is terug. Mens, ek hoop julle is nou 'n bietjie wakker al. ons kom terug na die lang vraag toe. Jou vraagstel 1, by die mense wat so 'n bietjie laat aangesluit het, bestaan ons nou uit jou makro-ekonomie en jou ekonomiese strewes. Dan kan jy mos nou tussen die twee kies. My leerders, jy vraag net seker 20 keer vandag sê die belangrikheid van jou opstelle. Wanneer jy in die eksamenkamer stap, dan is jy amper soos 'n moderator, want jy weet al reeds wat die lang vraag is. Mense, dit is 'n wenresep. As ons nou kyk na die lang vraag, na jou opstelle, en jy weet hoe die opstelle uiteengesit word, dan is dit mos nou jou 2 vir jou inleiding, jou 26 soos dit daar voor jou staan, en jou 10 vir jou addisioneel, en jou 2 vir jou slot. Nou, ek weet jy het baie oulike onderwysers, en dit is nou al gedril in jou kop in, maar miskien nou net van 'n ander stem wat jy dit hoor, weet jy, dit is die wenresep. So ons weet nie wat die addisionele gedeelte is nie, maar ons weet, ons kan ons inleiding voorberei, ons kan ons hoofdeel voorberei, en dan sit ons nou met 30 punte in jou sak. Wenner, mense, wenner, jy sit met 30. En om te kan slaag, jou vraagstel 1, kom ons kyk of die chats nou werk, dan iemand vir ons aandui, hoeveel het ons nodig, hoeveel punte het ons eindelijk nodig om uit daardie 150 om die vraagstelletjie te slaag. As een van die skole pos nie daar in die chat kan aandui, jy kan maar skryf. Ok, ek sien nog niks, he. So ek neem aan, het is seker maar nog 'n tegniese probleem. Leerders, dit is 45 punte. Maar jy is nou al besig met jou wenresep en jy het al klaar 30 in jou sak. En as jy hier, as ons klaar is met hierdie sessie, dan het jy jou 30. Mense, ons gaan nou al begin leer, nie môre nie. Ons begin nou, so terwyl ons nou besig is met die sessie, is ons besig om te leer. Nou die memos word pas vir jou gegee, maar leerders, dis 'n voorstel van my, jy moet dit in jou eie handskrif skryf. Jy moet dit oorskryf, mense, want die memo het ons alle moontlike lang vrae in. En dan, as ons hom nou neer, soos ons die ding neerskryf, nee, leer ons dit in die proses in. So kom ons kyk gou, nou ons eerste vraagstel, ons eerste opstel daarso. Jy, as ons nou kyk die eerste enetjie daarso, is bespreek volledig die markte in die 4 sektor model. Nou juffrou wil hê, jy moet gou gaan na die volgende bladsy. Ok, jammer, ons is terug by die eerste enetjie. En dan by jou inleiding, nee? Daarso gaan jy 'n omskrywing gee van wat is die 4 sektor model.
Right? So jy kan sê wat die ekonomiese kringloopmodel is. So jy kan hom in en mense mag skryf op jou boekie wat jy daar voor jou het, nê? So daarso by die inleiding gaan jou omskrywing wees van die ekonomiese kringloopmodel. Dan jou hoofdeel. Nee, wat mos nou 26 punte is. Daar het jy nou 13 feite het jy nodig. Mense, nou net nog een wenkie daar vir jou. As jy jou feite neerskryf, dan moet jy volsinne gebruik. Nee, jy moet volsinne gebruik en juffrou sê, soos jy die goed neerskryf, nee, in jou eie handskrif, is jy ook dan besig om te leer. So een van jou eerste konsepte daarso. Daar by hoofdeel kan jy vir juffrou inskryf. Jy kan nog gebruik of dit hang af wat jou skool gebruik het, nee, wat in jou boeken staan, wat in jou notas in staan. Ons kan ons goederemark, of ons kan die dienstemark of ons sê die uitsetmark. Nou juffrou wil jy moet al drie gebruik nie. Jy gebruik die een wat jy hulle. Ek op jou skryfboekie ook daar so naby jou en jou notakies daar so by. So die eerste enetjie daar so is die goederemark. Nee? Die tweede ene is jou faktormark. Ek hoop allemaal kan my nog lekker duidelik hoor. Sommige praat van hulbron, anders praat van insetdienste. Die derde ene, so jy het nou al twee neergeskryf, goederemark. Jou faktormark. Die derde ene is jou finansiële markte. Dan het ons ook die geldmarkte, jou kapitaalmarkte en jou buitelandse valutamarkte. Nou, ek weet sommige leerders is baie bang, hulle is net bang, hulle wil net die 13 skryf, want wat is hulle iets vergeet? Mense, kom ons leer die 13 goed, dat ons dit goed ken, en dan kan jy mos nog gewaarborg wees oor jou 26 punte. Dan, mense, kom ons nou by jou slot, jy weet mos nou al reeds dat jou additionele gedeelte is nie bekend voor die tyd nie. Maar juffrou het mos gesê, ons kan vir jou waarborg, jy, die wenner, het mos nou jou inleiding, jy het jou hoofdeel, en dan het jy jou slot. Nou jou slot, hy bring alles saam. Nog een woordjie vir slot is ons samenvatting. So jy vat die opstel, gaan jy ons nou saamvat. Jy kan nie in die examenkamer instap, en jy ken nie jou lang vraag nie. Jy moet jou opstel vraag ken, en baie belangrik, jy kan ook nie spot nie. So, maar, jy vrou herhaal gewoon net weer, jy kan in vraagstel 1, kan jy moes nou kies tussen jou ekonomiese strewes en jou makroekonomie. En tans is ons nou bezig met die makroekonomie, en jy kan sommer daar so, daar langs, nommer jou vir jou lang vraag is af, juffrou, die eerste een is, moes nou bespreek in detail die markte in die 4-model. Right? So vir vandag is die nou jou eerste vraagstel, jou eerste vraagie, en die vraagie in die examen, as hy gevra word, dan is hy definitief vraag 5. Nou sê nou vir my, wat se ander vak weet jy nou al voordat jy instap in die examenkamer, wat vraag 5 gaan wees? So jy hoef nie bekommerd te wees nie, hy gaan een van die 4 vraag wees, en dit sal dan jou vraag 5 wees. Ons het ons nou reeds bepaal, dat in November 2023 was gevra die voornaamste doelwitte van die openbare sektor. Mense, het sal nou oulik gewees het as ek het gesien het, dat jy is nog saam met my. Meneer Page, hoe lyk het aan u kant? Juffrou Hendriks, ek wag nog vir enige collega's om in die chatbox soos u sê te sê. Asseblief collega's, ons vra mooi net om te sien, julle volg ons. Na die leerders natuurlik leer uit wat juffrou Hendriks te sê het. Wys vir ons net so dat julle daar nog saam ons is asseblief. Dankie collega's.
Thank you, Mr. Page. En ek hoop jy het nou neergeskryf daar so by jou hoofdeel, dan is jy mos maar nou besig om die eerste paar feite in jou kop in te kry. Jy kan met jou maaikie werk, maar skryf het asseblief, jy vrou baie graag, jy moet dit asseblief in jou eie handskrif skryf, jy moet jou eie notas maak, sodat jy dit kan verstaan in jou eie boekie in. Kiesie vrou Hendricks, ek sien Roosendal is nog saam met ons, kan ek die ander skole se chat ook sien waar hulle vir my laat weet hulle is nog met ons asseblief. Dankie Roosendal. Juffrou mag maar voortgaan. Ek noem maar net wat ek sien op die kant. Dankie juffrou. Okay. Mense, die memos gaan mos ook vir jou beskikbaar gemaak word. Jou onderwijsers gaan het jou geef, en anders gaan het nou te lang tyd vat, as jy nou al die goedkies gaan neerskryf. Maar juffrou wil hê, by elke lang vraag, soos ons nou voortgaan, moet jy ten minste die hoofdele se hoof of onder hoofde, moet jy vir my neerskryf, nie, en vir jouself. So as ons nou kan afsluit by hierdie vraag, wat ons nou genoem het, ons vraag 1, dan is het dat jou samenvatting, nee, is dat die markte is krities belangrik vir die instellings in ons ekonomiese stelsel, omdat hulle vraag en aanbod reguleer en prysstabiliteit verseker, as ook algemene sakevertroue. Mense, jy moet jou lang vraagies ken. As ons nou die aanbod gekry het van vroeër, van hoeveel het ons nodig, dan is het net my leerders, net 45 punte. Nou as jy jou 30 in die sakke net, so as hulle nou, ek wil hê as jy uitstap, dan moet jy vol vertroue wees, dat jy ken al reeds die markte in die vier sektor model. Nou dit was ons nou deel van ons kwartaal 1, en ons het al in maart, maar net ons al oor geskryf. En al wat jy nou moet doen, is jy moet mos nou 'n recap. Nou, daar's verskillende methodes wat jy kan gebruik. En leerders, jy moet 'n methode vind wat vir jou gaan werk, nê? Sommige mense hou van goed neerskryf, ander mense sê goed op. Jy kan ook gebruik jou fonds, ons prysgeld, leerders, met jy selfoon, sit die selfoon weg. Nou sê juffrou Hendricks vir jou, gebruik jou selfoon. Gebruik het tot jou voordeel. So jy kan byvoorbeeld, as jy nou, en ek het mos nou gesê, die memos kan beskikbaar wees, jou onderwijser gaan alles, en vir die wat nou nog nie, die lang frase, so memos het nie, gaan het vir jou beskikbaar maak. So dan, sê jy die ding op. Jy het die code jouself. Julle sal so lief om ander goedjies te rekord, jy sal gebruik die selfoon tot jou voordeel. Dan speel jy dit terug vir jou, ander mense hou mos dametjies en swan, lyk mos in die speel kyk, nou daar is niks verkeerd daarmee nie, dan sê jy jou goedjies op vir jou, goederemark, faktormark, finansiële mark, geldmark, kapitaalmark, buitelandse valuta mark, en daar het jy dit. En onhou nou, ons brein, nee, het werk soos 'n machine, hy is ons as 'n komper. Ek het al baie gehoor leerders sê, hulle vergeet die goed, maar mense, dit is daar so. Hier sal jy dit nou neergeskryf, jy moet nou net die goed gaan retrieve, wanneer jy daar in die eksamenkamer sit. Nou jou afdeling A, nee, dan het ons mos afdeling B en ons het afdeling C. So, ons lang vraag is mos nou deel van ons afdeling C. En ek wil jou amper, ek is so vertroud, dat as jy hier klaar is, dan is jou afdeling C en die lang vraag gaan in jou kop wees en jy sal al dan sit met jou 30 punte. No problems. Nee, en dan gaan ons verder aan. So, bietjie aanbeweeg. En ons kan nou, sien jy, die tweede enetjie, die tweede vraag,
as jy jou beleid omblik, dan sê dit bespreek volledig die nuwe ekonomiese paradigma. Nou dit is die vraag wat in Junie 24 gevra was. So juffrou wil vir jou hier, jy moet net daar oorskryf, daar bo skryf, Junie 2024. Nou dis mos nou 'n rede wat van bo af kom, nê? So net die vriendriks wat so sê, nê? Dat as hy gevra was in November 23 en Junie 2024, dan gaan die vraag nie weer herhaal word nie. Kom ek herhaal dit gou vir jou. November 23, nee, daar is hy, waar is hy nou? Hy enekie daar so, die doelwitte, en dan sê juffrou mos nou vir jou, dat die nuwe ekonomiese paradigma was Junie 24. Maar onder geen omstandighede nie, en hulle is mos nou besig om vir my te rekord, kan jy sê dat die juffrou te sê, die kom glad nie in nie, ek moet die team, moet ek so my jelta maar ek kan die nie, mense. Hy word mos nou deel van jou afdeling B. Jou afdeling B. So daar kan hulle nou nog vir jou die vraag kan beleid, die aanbod kan beleid, gaan nog vir jou gevra word in afdeling B. Mense, ons is al amper half uur besig. En ons wil, ek wil baie, baie graag deur al die lang vrae werk voor ons eerste postiekie wat ons gaan het. So ons beweeg nou aan. Ek sien julle blaai het nou nie nommerkies by nie, nie. Kan ons dan nou aan beweeg na bespreek volledig die kenmerke onderliggend aan vooruitskatting van die sake siklus. Excuse vir Hendriks, ek sien dit sê bladsy 3 onderaan. Maar as ek mag iets sê voor ons aangaan na die addisionele juffrou Hendriks, net om, miskien sou u dit vroeër of later noem, is daar iets wat ek net wil byvoeg as ek mag, juffrou Hendriks? U mag. So leerders en onderwysers, soos julle weet, einde van die jaar gaan dit baie oor hoe ons dinge makkeliker maak vir die leerder as dit kom by strategie vir die eksamen self. Ek moet net vinnig noem, dat daar is niks fout om met jou langvraag te begin in die eksamen nie. Ek gaan net vlugtig iets sê, want ek weet, dis juffrou Hendriks se sessie, dis ook wel, ek wil juffrou Hendriks se tyd morsie. Juffrou Hendriks kan verder praat daaroor. En dan tweedens wil ek net noem, dat jou definisie is gewoonlik jou inleiding, of jou inleiding is gewoonlik jou definisie van die onderwerp. En soos juffrou Hendriks genoem het, die 13 bullets is baie belangrik met jou slot. Maar wat ons optel toe ons die gemeenskaplike vraestelle skryf nou in September, is dat ons leerders neem nie hulle inleidings en slotte ernstig op nie. So leerders, ek wil vra en ons wil vra dat julle asseblief daai 30 punte vasmaak. Eerste, en soos juffrou Hendriks nou voortgaan met die sessie, om julle slaag te kry. Onthou, ons werk net daai 45 uit 150 uit. Dis die eerste maalpeil wat ons wil behaal voordat ons verder die punte opstoot. So dankie vir Hendriks vir daai oomblik. Nee, dis reg, meneer Page. Onthou jou addisionele gedeelte, weet ons mos nou nie voor die tyd wat dit is nie. Maar as jy besig is om te studeer, dit is mos nou meer jou insiggende soos ons hom sou sê, jou 8-punt vraag, nie. En dan jou inleiding, soos meneer Pys nou daar vir jou gesê het, is jou omskrywing, nie? Kijk, ons praat mos nie meer van definities, nie? So dit sal jou omskrywing wees, en dan jou slot is jou samenvatting. Ek sal ook voorstel, dat jy begin maar met jou langvraag, maar die keuse bly by jou. Nee, jy kan besluit. So wanneer jy jou vraestel gaan kry, juffrou wil ek wil hê jy moet baie gemaklik wees in die eksamen lokaal. Wanneer jy die vraestel kry en hulle gee vir jou 10 minute om te lees, dan maak jy mos jou besluite. Maar jy het al by die huis klaar besluit, nie, dat jy gaan of die makro doen of jy gaan jou ekonomiese streewes doen. En dan kan jy besluit, gaan ek eers afdeling A, afdeling B of afdeling C doen.
Nou, omdat jy weet wat die lang vraag is, en omdat jy die memo het, en omdat jy die goed neergeskryf het, en hy is vars in jou kop in, sal ek dan voorstel dat jy begint met jou afdeling C. En wanneer jy met jou afdeling C begin, die hoof, die belangrike ding daar is, solang jou vraag nommers reg is, jy die ding reg genommer, maak het die saak waarmee jy begint he. Maar die keuse bly nog by jou, maar ons wil moes jy moet hy 30 punte pas het. So, jy, soos jy vroeg gesê, jy is amper soos 'n moderator wat daar inkom, jy ken wat die memo is, jy weet wat die vraag is, hy is vraag 5, en, of hy gaan vraag 6 wees, as jy nou gaan besluit, jy gaan die ekonomiese strewes doen, en jy skryf jou lang vraag dan eerste, of jou afdeling C eerste, maar emphasis, jy moet leerders, die vraagnommer moet jy reg het. Ek dink ons allemaal is nou nog gelukkig. Ek sien nog altyd nog niks daar so in die chats in nie. As ons dan nou aanbeweeg daarna bladsy 3 toe, het ons nou geskryf dat die nuwe ekonomiese paradigma was gevra in Junie 2024. So kan ons nou maar aanbeweeg na wat jy nou sal merk op jou bladsy op jou bladsy 3, in die onderkant daarso, bespreek volledig die kenmerke van die onderliggende aan vooruitskatting van die sake siklus. En dan kan jy mos nou sommer vir jou, as jy nou daar highlighte het, en mense, ons hoef nie klomp geld uit te gee nie, ons het hier, as jy nie highlighte het, is fine, dan maak ons 'n wolkie daarom. Baie oulik. So in jou inleiding dan, ons wil nou gaan net seker maak dat allemaal is daar so by die vooruitskatting. Reto, en dan onthou mense, dit help rarig as jy die goed in jou aanskrif en oorskryf, nee. Ek wil weer gewoon net vindig na my my ene kito. Reto. Ja, maar kom mense. Wanneer jy aan mekaar. Okay. So, as jy gou vir juffrou jou sake siklus, as jy die omskrywing gou vir juffrou daar sou kan inskryf, ons is op bladsy 3 aan die onderkant. Skryf gou in. Collega's, terwijl ons wacht vir die leerders om te skryf, voel asseblief vry om julle vrae in die chatbox te sit, om seker te maak, ons allemaal doen dieselfde. Dankie, collega's. Mense, is een bietjie moeilik vir my, want ek sien nou nie, ek sien nog niks in die chats nie, en ons weet nou nie of die leerders nou al ingeskryf het al nie. Want as ons hier klaar is, mense, wil ek ook hê dat jou boekie moet volgeskryf wees, jy kan jou eie aantekeningies maak, soos juffrou gesels.
Hendricks, ek dink dat hulle inleidings nou al gedoen. Ons kan miskien na die liggaam gaan of die hoofdeel gaan. Ok, ek sê nou, daar sit veel spasie daar vir jou by die hoofdeel nie. En nou, jy kan my nou daar net vir jou voorskryf, dat jy gaan mos nou jou 13 sinne weer daar nodig het, en dat jou additionele gedeelte, wat jy mos nou weet, dat ons nou nie voor die tyd weet nie, dat dit 10 punte is, en dan moet jy vir jou een samenvatting, moet jy vir jou daar so kry. So die samenvatting is gewoonlik mos nou jou slot. Mense, as ek ook kyk, ja, wil jy vir jou vrou, ons gaan terugkom daar na die sake syklus, nie, daarby die volgende lang vraagie wat nou sê, bespreek in detail, die redes vir jou mislukking in die openbare sektor. As jy vir my daai net kan nommer, op bladsy 4, vir my daai lang vraagie in vraag 3, en nommer 3 maak, en dan bespreek in detail die redes vir jou internationale handel, kan ons dit vraag 4 maak. Nou, juffrou net weer geweer vir jou sê, jy gaan nie een van die 4 vrae spot en sê, ek voel hier in my binneste, dis openbare sektor of dis internationale handel nie, nee. Jy moet al vier die lang vraag, as jy nou besluit het, dat jy gaan makro ekonomie doen, dat jy al 4 die lang vraag onder die knie kry, so dat jy jou 30 punte in die sakken kan kry. Onthou ook nou, ons sal nie by al die goed kan uitkom nie, want die tyd gaan vir ons vang, maar ons wil baie graag na al die lang vraag kyk. Graad 12, jy weet ek moes nou natuurlijk, as ons gou hierso, by die derde enetjie wat jy nou nommer 3 genommer het, daar by die mislukkings van die openbare sektor, so dan onderstreep jy nou vir mislukkings en jy onderstreep vir openbare sektor. Nou, jou openbare sektor mense, as ek moes, ons noem het ook moes die staat of die regering. Jy heb jou peilkie daar so maak en jy skryf in dat dit is vir jou geheer, dit is die openbare sektor, is die staat of die regering, maar wat hulle dan nou hier wil hee, is hulle kyk na die in detail, wat moet ek doen, jy sien jou vraag, sal vir jou altyd aandui wat jou antwoord moet wees. So die vraag sê, ek moet die redes, so ek die redes kon skryf, redes vir wat? Redes vir die mislukking. Mislukking van wat? In die openbare sektor. So, in jou inleiding, nee, jou openbare sektor mislukking vind plaas wanneer die regeringsgreping in die ekonomie lei tot 'n ondoeltreffende toewysing van hulpbronne en lei tot 'n algemene afname in die ekonomiese welsyn. Nou wat juffrou jy vandag wil leer is, onhou, juffrou het mos nou gesê, die memo, of die merkriglyne, jammer, die merkriglyne gaan mos veel beskikbaar gemaak word, en allemaal hierdie langvraag, allemaal hierdie onderwerpe, het ons al reeds afgehandel. So, wat vir my belangrik is, is dat jy moet onhou, in daardie inleiding, nee, is dit die omskrywing wat jy moet gee, oor wat is die openbare mislukkings. Nee? So ons wil weet, wanneer vind hierdie mislukkings plaas? Nou, as jy dit net aan jou eie lewe kan toepas, mislukkings is mos nou probleme, goed, wat die reg geloop het nie? Nee? So ons wil weet, wat is die redes, hoekom hierdie goed nie reg geloop het nie? So as jy daar so by die hoofdeel van jou vrou, gou jou kernwoordjies kan neerskryf, so die eerste een is jou bestuursmislukking. Dit wil sê, die bestuur, daar is waar die probleme vind was, soos by voorbeeld,
ontvoegdheid, onbevoegdheid. En ons hoor gewoonlik ons ouers en mamie hulle kla van die regering, die mense is nie, hulle is opgelei nie, hulle is nie bevoegd om die ding te doen nie. En dan hoor ons mos aan mekaar en ons kan boeke skryf oor, maar ons kan nie, want ons het net 13 feite wat ons hier moet skryf, is dan die korrupsie wat daar so plaasvind. Jou omkoopgeld, jou pleeg van bedrog, jou nepotism, nee? So wat het ons nou geskryf by nummer 1? Ons het geskryf bestuursmislukking. Nee? En dan kan jy mos nou, jy sien, jy vir jou die tegnieke, die strategie, die methodes wat jy kan gebruik om die goed te onthou. Juffrou, maar my juffrou of my meneer het my klaar om hierdie goed gegee. So wat lê juffrou nou vir oggend klem op? Ek wil vir jou wys hoe jy die goed in jou kop kan kry, hoe jy dit weer kan teruggee op papier. So die volgende subhoofie daarso is volle indiensneming. Volle indiensneming. Nou ons weet mos nou dat die werkloosheidssyfer in Suid-Afrika is verskriklik hoog. Ons hoor matrikulante maak klaar, hulle slaag en dan kry hulle nie werk nie. Een van die redes vir mislukking, die staat poog om werkloosheid te verlaag, nee? Hulle wil dit as 'n aksie wat hulle aanneem, wat hulle vir almal wil werk. Sal dit ook nou nie wonderlik wees as ons almal werk het nie, nee? So vir al die mense wat werk soek, sodat hulle werk kan kry. En dan huidiglike werkloosheidskoers sien hulle staan nou op 33.9% in Suid-Afrika. Mense, dink jou net daarin. Kyk gou daar rond in die klas. Tel vir my hoeveel mense is daar so in jou groepie. En dan kyk jy 33, 'n derde van daai mense in die klas is werkloos in ons land. 'n derde, dis baie. En as jy hier klaar is, want jy gaan ons ekonomie slaag, en dan gaan jy jou graad 12 slaag, wil ons sê, jy moet deel wees van die werkloosheidskoers nie. Jy is die ander gedeelte, ne? Die 67% wat wel werk gaan vind. Dan mense, jou derde subhoofie, as jy vir juffrou kan neerskryf, is jou wisselheidskoers stabiliteit. Wisselheidskoers stabiliteit. Right, nou die staat poog dan om die betalingsbalans in ewewig te hou. Nee? Hy moet dieselfde bly om die land se geld eenheid te beskerm. O, asseblief mense, ons moet die land se geld eenheid beskerm. Maar wat is juffrou nou besig om te veel te leer? Daar in jou hoofdeel, nee, het jy en skryf jy nou vir juffrou mos nou die subhoofies neer. So die ons het nou al die bestuur, ons het die volledige indiensneming, ons het jou wisselkoers stabiliteit. En dan het ons jou, die vierde enetjie wat jy daar gaan neerskryf, is jou prysstabiliteit. Right, en nou, Suid-Afrika het mos nou 'n gemengde ekonomiese stelsel, en in al hierdie ekonomiese stelsel fluktueer die pryse. En hoe, en dit het ons mos nou al geleer in graad 8 en graad 9, jy vraag ek wil net jou geheue vir jou so 'n bietjie verfris, en dit, die pryse word dan bepaal deur jou vraag en aanbod. En die pryse wissel of verander gedurig deur jou vraag en jou aanbod. So dis nou jou vierde ene en dit is jou prysstabiliteit. En dan die vyfde ene is jou ekonomiese gelykheid. Nou, daar is altyd die vrese dat die ryk mense word ryker, soos hulle sê, en die armes word armer. Nou, ons onderwysers val seker maar hier by die arme mense in. So dit maak dit dat dit ongelyk is, nê? Maar ons wil baie graag hê dat daar ekonomiese gelykheid moet wees. So wat wil die staat doen? Die staat poog deur sy ekonomiese beleid om 'n meer gelyke verspreiding van inkomste te kry. So jy kan nou weer aan die klas kyk.
Dan bepaal jy vir jouself gou wie in die klas is die rykes en wie is die armes. Dan sal ons mos nou weer eens, dit is duidelik mense, dat dit is ongelyk, maar die staat poog om 'n ekonomiese gelykheid te bring. Dan nou net om af te sluit, of jou omskrywing, en jy vrou sê vir jou weer, in jou omskrywing gaan jy mos nou die goed saamvat. Graad 12, nou jy is nog meer gelukkiger. Ons dreil net prys uit vir jou vandag. In jou, as jy gaan na jou vraestel toe, nee, en jy gaan nou begin met jou lang vraag, met jou afdeling C, dan is daar 'n eensetting wat vir jou sê, hulle herinner vir jou, hulle skryf vir jou, wat jy moet doen in jou inleiding, dat jy jou omskrywing aan moet gee. Ons moes vroeger omgenoem die definisie. Dan verduidelik hulle vir jou van jou hoofgedeelte, en hulle sê ook vir jou van jou slot. Dit sê nie veel by die ene vakke, dit is, jy is te spesiaal, my kinders, jy is spesiaal in die vraestel. Ek weet nie hoekom ons kinders hierdie goed lees nie. Jy het 10 minute moet jy gebruik, nie? So in die vraestel sal hulle net ingeval, en dit gaan nie met jou gebeur nie, dit sal nooit met jou gebeur nie, want jy weet nou al klaar die uiteensetting van jou lang vraag. Inleiding, jou hoofdeel, jou addisionele gedeelte, en jou slot of jou samenvatting. Mense, moenie die goed uitlaat nie, as jy op die snaakse manier dalk jou slot sal vergeet. Dan kan jy mos nou jou eie omvatting maak, nie? Jou eie slot kan jy daar so maak. So, om dan die lang vraagie af te sluit, ten spyte van die feit dat die staat wel suksesse behaal het, word die doelwitte van die staat geknelter deur gebrei van aanspreeklikheid, jou korrupsie wat jy vroeër van gepraat het, jou nepotism, jou broers en jou susters wat jy nou wel ingebring het, en dan jou onbevoegdheid. Nou sien jy, die goed was reeds genoem. Ek het nou spesiaal hierdie slot vir jou uitgelees, omdat hy deel was van jou hoofdeel. Sien jylle? Nou het ons die ding saamgevat, en daar so het ons jou opstel 3, makroekonomie, die mislukkings, die redes, daar het ons ook nou afgehandel. Meneer Page, hoe lyk het, kan ons aanbeweeg? Mevrou Hendricks, as ons nog steeds besig met die lang vraag, of gaan ons na afdeling A toe? Hier is nog die een lang vraagie van die internationale handel, wat in dit vlugtig wel die beweeg. Dis reg so, ek wil net aan die einde ietsie laastens noem, raak in die lang vraag, dan kan ons aanbeweeg. Dankie, mevrou Hendricks. Ok. So, Graad 12, as jy vir my die vierde vraagie wat jy nou genommer het, nie, jy het ons nog genommer by bladsy 4, het ons gesê bespreek in detail die redes vir internasionale handel. So, juffrou is nou weer besig om vir jou mos die tegnieke aan te leer, nie. So, by hierdie vraag, wat wil hulle hê? Hulle wil die redes hê. Redes vir wat? Vir jou internasionale handel. Waarmee gaan ek begin? Jo, ek wens jy kon nou vir my lekker daar so geantwoord het. Ons gaan so begin met die omskrywing. So jou inleiding gaan jou omskrywing wees, en wat gaan ek in my omskrywing doen? Ons gaan vir die persone wat gaan merk, jy gaat vir hulle wys, man, hierdie leerders, ons weet wat is internasionale handel. Righto? Baie eenvoudig, jy hoef nie nog lang goedjies te skryf, die mense, so jou internasionale handel is jou ruil van goedere en dienste, waar? Tussen lande, baie belangrik, tussen lande. So hierdie vraagie, baie oulike vraagie, baie lekker vraagie, het is die redes vir jou internasionale handel, en dit is dan deel van jou inleiding, en as ons nou vlugtig, want ons wil nou nie die tyd moet ons vang nie, as ons nou gaan kyk na so'n hoofdeel, en jy gaan gou daarna jou vraagredes, dis die onder by bladsy 4, nee, so jou vraagredes,
Ons kan so 'n paar net, ek sien as dit so 4 lyntjies. So jou eerste ene is jou grootte van jou bevolking. Onthou graad 12, jy wil vooral baie graag hê. Soos jy dit goed neerskryf, nê, moet jy hom ook sommer in jou kopie inkry en dan leer. So as jy daar uitstap uit die hierdie eerste gedeelte en ons gaan ons 'n toilet breakie, baie vinnig, baie gou, nê, het, dan is jy sommer jong soos jy toilet loop aan, sê jy sommer vir jouself ook, die vraagredes is die grootte van die bevolking. Die tweede lyn skryf jy jou inkomste vlakke. Dan het ons die verandering in die rykdom van die bevolking. As ek nou te vinnig gegaan het, juffrou gaan gou terug. So die eerste enetjie is die grootte van die bevolking. Dan het jy jou inkomste vlakke. Die derde enetjie is die verandering in die rykdom van die bevolking. Ons is nog altyd by die vraagkant redes, né? En dan het ons voorkeure en smake. Nou die rede hoekom ek nou wil hê juffrou lê jy moet vir my die soop of die soep neerskryf nê. Weereens as jy in geval jy nou ietsie vergeet het nê, maar jy onthou mos nou wanneer juffrou dan nog gesê as ek nou pouse gaan hou, gaan ek hierdie goedjies vir my opsê, jy kan besluit watter ene watter opstel se soop of die soep wil jy memoriseer en dan en jy moet op van die subwoofies kan jy die goed invul. Raak jy is amper soos 'n skeleton, né? Jy weet mos 'n geraamte. So jy het nou die bene van jou geraamte. Jy het byvoorbeeld ek kan onthou en ek kan ook mooi onthou daai dag toe sê daai juffrou voorkeure en smake vir jou vraagredes. Nou kan ek vleis aan hom sit, right? Nou kan jy vir jouself indien net indien, maar juffrou mos klaar gesê, ons het ons wenresepte en ons gaan instap met ons 30 punte. Maar nou, ons is menslik, miskien het ons nou daar ietsie vergeet. Nou kan ek mos nou die vleis aansit en self dan vir my 'n sinnetjie byskryf om nou 'n volledige sin. Dis die ander ding, meneer Pages moet die kinders moet onthou, wanneer hulle die feite neerskryf, moet dit 'n volsin wees, né? Indien jy nie volsinne gaan skryf nie, gaan jy nie jou 2 punte kry nie. So juffrou kom gou vlugtig terug na die voorkeure en smake. So dit kan 'n rol speel in die bepaling van pryse. My juffrou, ek lyk mos nou vir het bet en die ander ene hou van Nike's en daaiene is weer oor Jordan. Right, so daai voorkeure en dan is ons soos juffrou proudly South African, né? Nee, ons is trots op ons land en dis my voorkeure en my smake. So daai voorkeure en smake gaan 'n bepaling hê op die pryse. Dan as ons gou na die aanbodkant redes beweeg, het ons ons 'n natuurlike hulpbronne. Daar is jou klimaattoestande. Die derde enetjie wat jy daar so neerskryf is jou arbeidshulpbronne. En dan, ons het nou nie genoeg plek vir almal nie, so kom ons skryf tegnologiese hulpbronne. Nou weer eens, soos mevrou nog gesê het, jy onthou mos nou die sub-office. Right? Nou gaan ons hy skeleton, ons gaan nou reg geraamd 'n bietjie volmaak. So nou wat, juffrou, ek weet die ding se naam is nou klimaatstoestande en ek kan nou vir tegnologiese hulpbronne. Maar waar gaan die vraag, né? Die vraag gaan oor die redes vir internasionale handel. Right? So nou kan jy mos nou as ek net 'n voorbeeldjie kan gebruik, jou klimaatstoestande in sekere lande is dit meer warmer as in ander lande. So nou kan hulle 'n sekere tipe produk daarso produseer wat ons in 'n ander land kan produseer nie. En dit lei ons terug na ons waaroor gaan die vraag oor die redes vir die internasionale handel. 'n Baie oulike eenetjie hierso is mos jou tegnologiese hulpbronne. Nou, die kinders is mos deesdae meer more technologically advanced wat ons is. My klein kind is 4, maar sy vat my foon uit my hand en dan kan sy vir my wys. So nou sommige lande het toegang tot jou tegnologiese hulpbronne wat hulle in staat stel om sekere goedere en dienste
teen 'n lae eenheidskoste te produseer. Hoekom? Want hulle het die tegnologie daarso, nê, en hulle het dit al ontwikkel en bevorder. Nou kom 'n ander land, en nou strop jy ons land af, nou kom ons Suid-Afrikaitjie, en ons wil ook daai tegnologiese produkte het. Maar as ons dit hier gaan produseer, gaan dit ons te veel geld kos. Nou gaan ons lewens te die goed invoer. Nog 'n oefeningkie wat juffrou vinnig wil hê moet doen. Kyk hier aan jou sak of kyk by jou klere. Wat uit watter land uitkom die goed? Wat staan daar so in op jou pen geskryf? Made where? In South Africa, in China, jou kleertjies wat jy aan het, waar is dit gemaak? Trots Suid-Afrikaans of het ons hom ingevoer van 'n ander land af? Dan, ek dink as nog 'n lyntjie oop, dan kan jy maar spesialisasie neerskrywe. En dan net voor ek met die page nou 'n geleentheid gaan gee, ek sien dit is nou 9:05. Wil ek net vir jou sê, weer eens, gaan ons hierdie vraagie saamvat in ons slot in. En nou daar is mos 'n behoefte aan integrasie wat ons nooit absoluut sal kan wees nie, omdat nasies van die wêreld mekaar nodig het en om te ontleef en vir ontwikkelingsdoeleindes, het ons al mooi saamgevat. Meneer Page, ek gee gehoor aan u voordat ons aanbeweeg. Dankie mevrou Hendriks, soos mevrou Hendriks vir graadbaar julle mooi verduidelik het. Alles is waar soos mevrou sê. Nou voor ons op daai breek gaan en mevrou Hendriks sal oorweeg vat. Graad 12, meneer Page is een van die merkers einde van die jaar en wat ek julle nou gaan sê is baie belangrik, so luister ook mooi na die volgende. Onthou einde van die jaar is die pressure aan soos hulle sê, né? Nee? Julle gaan baie nervous wees. Julle het julle studieprogram wat julle moet hê vir die laaste eksamen en julle moet daai kop skuif maak soos juffrou gesê het aan die begin van die sessie nou al om nou te dink aan matriekbol fotos en wat dit dikter en daai tipe goed. Dis waar julle die bol drop want julle vergeet dit gaan alles oor die laaste verrassing. Dis die eerste ding. Die tweede ding is julle onderwysers is nie daar noodwendig om natuurlik te merk julle is net 'n nommer. En ek moet vir julle attent maak op die feit dat by die skool is julle saam met julle onderwyser en onderwyser merk met hulle hartwil kan passie, né? Want jy's hulle kinders. Maar einde van die jaar is jy 'n nommer en ons is baie streng. En dis waar juffrou Hendriks se sinne inkom van vol sinne. Jy moet by die lang vrae seker maak dat jy maak 'n stelling. Maar jy sê ook hoekom jy daai stelling maak. Ek kan dit nie genoeg beklemtoon nie. Die merkers einde van die jaar wil weet hoekom jy sê wat jy sê want dit moet ekonomies sin maak. Asseblief hoor wat ons sê vir jou. Dit moet ekonomies sin maak. So jy kan nie net 'n halwe sin skryf en dit daar laat lê nie. Dis een punt miskien weg. En dan derdens wil ek sê ons het gepraat oor die inleiding die hoofdeel. Maar ek wil praat oor die addisioneel vinnig. Die addisionele gedeelte los baie van julle uit einde van die jaar. So kyk nou hoe ons julle vraestelle meet. Graad 12 die addisionele gedeelte is 'n toepassing. Is 'n toepassing vraag. Niemand weet wat die vraag gaan wees nie. En baie van julle gaan nie kan onthou hoe julle dit in die klas verduidelik het of wat die onderwyser nou weer gesê in die klas is. So moenie skaam wees om jou eie gedagtes neer te lê op die skrif van jou. Julle gaan stres, julle gaan paniek, julle gaan nie weet is ek reg, is ek reg. Ek wil vir julle mooi vra, vertrou julle self met wat julle geleer het. Al sê julle dit nie dieselfde soos exactly soos wat die notas dit sê nie. Skryf jou hart uit oor wat jy dink is die positiewe effek of die negatiewe effek, né? Daai confidence moet daar wees en dan laastens met die slot. Baie van julle verloor daai 2 punte en is nie 2 punte maar daai 2 punte kan 'n slag maak, 'n slag of 'n dryf maak. So daai slot maak dit oor wat ek altyd vir my leerders sê is maak dit oor wat gebeur in Suid-Afrika. Op daai manier kan jy nie punte verloor nie want jy wil nie herhaal wat jy klaar genoem het in jou hoofdeel of in 'n addisionele gedeelte nie. En ek leer altyd vir my leerders in Suid-Afrika gebeur die volgende en
'n tweede sin, sit 'n tweede sin by. Dis sal ek die volgende voorstel. En net daar kry jy twee punte. Begin altyd jou sin met in Suid-Afrika gebeur die volgende en ek stel voor die volgende en dit gebeur. En dit is wat gewoonlik help om daai twee punte slot te kry, want jy soek herhaling nie en is hoër orde, nê? Juffrou Hendriks, dankie vir daai oomblik. U kan nou weer aangaan. Dankie. Dankie meneer Page. Leerders, ons gaan nou aanbeweeg na bladsy 5 toe. OK. Nou, wil jy nie gou net vir my daar so, dis nog altyd onderwerp 1 en ek sien hulle daar staan nog aan Engels en macroeconomics. Wil jy nie gou mooi groot daar so skryf macroeconomie nie? Bo aan jou bladsy. En nou wil ek, nou julle, ons het mos nou sakesiklus het ons so bietjie vinnig net verby gegaan met die lang vraag nie. Nou jou konsepte is mos nou jou afdeling A gedeelte. Nou mense, daar is nie 'n manier wat jy nie afdeling A kan doen nie. Asseblief. Jou eerste gedeelte waar jy mos nou moet kies jou A, B, C of D. Kom juffrou, gee gou vir jou nog 'n wen resepie daarso. As jy heel eerstens, en kom ek vertel jou 'n geheim, nie meneer Page sê daar so nie, wanneer die examinator, wanneer hulle die vraagstel optrek, nie, dan het hulle, dan een van die A, B of C of D moet 'n verkeerde antwoord wees. So hy moet duidelik, hy moet so uitstaan, verkeerd, hy sê die korrekte antwoord he. So wat jy doen wanneer jy nou die jou vraagstel kry, en dan krap jy nou eerste, maak jy dood, want jy weet mos, die ding is, hy is duivels verkeerd, hy is die korrekte antwoord nie. En dan kan jy mos nou daarvan en af werk om by jou korrekte antwoord uit te kom. Maar graad 12, indien jy nie jou konsepte ken nie, gaan dit vir jou bietjie moeilik maak. Want ons wil ook mos nou nie raai speel nie. Maar jy vra of jy dieselfde asem in sê, jy los niks uit by vraag 1 nie. Afdeling A, vraag 1, gaan nou vraagies wees vir vraagstel 1, uit beide jou makroekonomie en jou ekonomiese strewes. Nou jy moet nou klaar jou lang vraag geleer, en jy ken nou al som van die konsepte. Maar jy ken nog nie alles nie. So wat juffrou wil hê, jy moet die volgende, ons sal nie te lang vat, kom ek geef jou so 8 minute. Nee, ga naar die gedeelte op jouw bladzij. Jouw zakencyclus. Nee, onderwerp 2. Ik ga naar onderwerp 2 toe. Onderwerp 1 gaan je voorbij. Dan gaan je naar onderwerp 2 toe. Meneer Pijtje, is ik nog recht? Dit zal dan wees op bladzij 6. Dis korrek op bladsy 6, maar ek sien juffrou se antwoorde is klaar daar. Ja, ek het, ja, maar ek gaan hom nou gou weghaal. Gaan hom nou weghaal. So, leerders, ek gee jou net 8 minute, as jy nou vinnig kom, is kompetisietyd. En is nie net Rosendaal hierso nie. So kom ons kyk, en juffrou, daar is 'n prysie, meneer Page, ek gaan vir hulle 'n prysie gee vir die skool wat nou die meeste korrekte antwoorde het. En ons sal dit ek sal dit op die skool gaan aflewer, of wanneer die skool kom om hulle finale verifiering te doen, dan sal ek dit daarso beskikbaar maak. So kom mense, ons gaan na bladsy 6 toe en dan kyk hoeveel van die antwoorde by die sakesiklus. Ek het nou die maklike enetjie gevat. Jy kan jou notas gebruik, jy kan jou skryfboekie gebruik, verkieslik nou nie jou juffrou daar so vir om te help nie, maar kom ons help mekaar, en dan kyk ons gou in die volgende 8 minute, hoeveel van daardie konsepte ken jy. En as jy dit ken nie, dan moet jy vir jouself sê, joeg, en dan maak jy 'n kringetjie daarom, ek het nog al die enetjie geweet. Right? Ons begin.
Ek sien vir Roosendaal en ek sien vir Bishop Lewis, wat sê hulle is hier, collega's by die skole, by die, al die skole, geef ons net jou nommer met die antwoord langs aan, daar is genoeg tyd, en al kry hulle nie al die antwoorde in op tyd die, dis recht so, kry wat julle kan, ons wil net terugvoering van julle, dankie collega's. As ek mag, juffrou Hendriks, ek weet daar is somtyds skole wat miskien nie met 'n onderwyser in die klas sit nie. Graad 12, ek wil vra dat julle agter daai laptop of PC sit. Julle is slim genoeg om na die chatbox toe te gaan. Tik in die nommer van die konsep. En dan gee hulle die antwoord. Kom ons maak dit van en jy kry min onderwyser wat nog hoe sê hulle, gift of a present het, of a prize het, vir die beste skool. So, kom ons maak het van julle. Dankie, juffrou. Goed, juffrou Hendriks, ek sien nog geen beweging aan my camera chatbox. Ek verneem, dis definitief 'n communicatie probleem. Ek kan besluit hoe wil voortgaan. Ek is seker hulle luister aan die ander kant. So, as jy reg is, dan kan ons voortgaan, juffrou Hendriks, dankie. Dankie, meneer Page, ek kreeg net my blaaie so in orde in. Ek gee hulle net nog so 1 minuut, dan gaan ons aan beweeg. Ek gaan nou so hulle die antwoorde gee. Het lyk my julle, dis nou ongelukkig, julle wil nou nie die prysie wen nie. Maar kom ons kyk, miskien in die tweede sessie, as die probleem weer opgelos, en dan kan ons weer so sessie ran. Right, dan, ons beweeg aan. Mense, dit is aan ons sien, ons het onderwerp 1, die ekonomiese kringloop, het ons, dat ons al die begrippe of die terme, maar jou skool of jou onderwijser gaan ons vir jou al hierdie goedes beskikbaar maak, so moet nie probeer om nog vinnig neer te skryf nie, en dit gaan beskikbaar wees vir jou. So, ons het gesê, ons beweeg na bladsy 6, en jy kan net vindig het veel merk. Jy kan het veel merk. Net so paar secondes en dan werk jy en dan klop jy maar vir jou hande en dien jy die korrekte antwoorde gekry het. Kijk, as ons nou klom, allemaal hierdie goed behoort jy te ken, jy of Philips curve, jou piek, jou recessie. Daar sal onthou ons het gepraat van die, miskien kan jy hem nou inskryf, later as jy kan, sê het, hier so by nummer 23, die omskrywing van jou sake siklus, jou amplitude, jou afswaai, jou depressie, mense, indien jy jou kenmerke ken, of jou concepte jammer, jou concepte ken, daai is jou ander gedeelte van jou wenresepte. Jou mense, ek wil net, jy moet wen, man, jylle moet wen, ons moet, en wat beteken wen? Ek ken my werk, ek verstaan wat ek moet doen, en dan, omdat jy jou konsepte ken, sal jy baie makkelijk afdeling B, ons gaan nie vandag by afdeling B kan uitkom nie, maar jylle is ons nog op bezig om te merk, en juffrou gee jou nog raad, ons gee net raad en wenreseptes vandag, so indien jy jou concepte ken, dan ken jy jou werk, dan kan jy jou afdeling B baas raak, want hulle moet in elke een van die vraag is, dit sal nou wees of jou vraag 3, jammer, of jou vraag 2 en jou vraag 3 en in jou combinatie vraag, daar is so'n vraag 4, vraag hulle vir jou, wat is die omskryf, omskryf die term
So die term kom ons nou uit die hierdie terms wat jy al reeds in jou kop het, dan hulle dalk een van daardie goed vra. Nou, vir tydswyse gaan juffrou aanbeweeg. Ek hoop jy het nou al 'n oulike 20 23 15 23 gekry, want jy ken die werk en jy het mos oulike onderwysers. Die ding is nou net soos meneer gesê het by die basis byvoorbeeld jou addisionele gedeelte by jou 8-punt vraag in jou afdeling B, moet jy dit jy moet toepas, né? En mense, die ander raad wat juffrou jou nog vinnig wil gee, is lees, lees, lees. Veral by afdeling B, lees, lees, lees. En dan beantwoord jy wat gevra word. Moenie jou eie vragies maak, jy is hier die eksaminator nie. Jy beantwoord wat gevra word. Hier is ons nog oulike konsepte wat jy moes nou al reeds in jou kop het. Soos jou trog en jou tendenslyn, dan skryf hom net daar vir juffrou by bladsy 8, onthou nou jou publieke sektor, jou onderwerp 3, jou publieke sektor as jou staat en jou regering, en hier kyk ons na die begrotings, en ons volgende kurwe is ons na jou leffe kurwe, ne? Die verwantskap tussen jou inkomste, ne? En jou belasting koers en jou belastinginkomste. So sodra jy as hulle vir jou daar in afdeling A vra of daar so by kolom A of kolom B en jy sien hulle praat van belastingkoers en inkomste, die verhouding tussen hy twee, ha, ek weet dit juffrou, dis my lefker wat hy. Dan ons onderwerp 3 jammer mens is, ons moet nou mee gaan begin, is jou ekonomiese streves. Wil jy nie vir juffrou daarso by onderwerp 3 omkring of 'n wolkie maak of highlight, dit is nou jou ekonomiese streves. En jou subhoofie daarso of jou subonderwerp is jou beskerming en vryhandel. En dan het ons jou streeksontwikkeling. Nou moenie asseblief vir julle, moenie bang raak vir almal hierdie afkortings hier vir OG, KMMO's en dan hier verder af, dan wil die kinders moes maar nou bang raak. Nee, wat se klomp afkortings is dit? Nee, my bokkies, jy gaan hom baas raak. Jy ken hom al klaar, want juffrou het mos, of meneer het hom klaar met jou in die klas gedoen. Jy moet hom nou net in jou kop en kry, jou corridors en so voorts. Mense, ons beweeg aan. Juffrou wil die snacksies hê, ons wil hom beskop wees hê. Hierdie goedjies gaan vir jou afgerol word. Maar onderwysers, ek sal ook voorstel, maak net seker vir al die leerders wat nou nie vandag in die klasse is nie, dat hulle ook maar nou nie, ons wil nie hulle straf omdat hulle nou nie daar is nie, want ons wil hulle moet ook slag, ne? Ons wil allemaal moet slag. So wanneer die goedjies is, ons nou aan u gestuur ge-email, so dan maak maar vir hulle die antwoorde beskikbaar. Hier is ons nou weer aan die onderkant van bladsy 15, is jou die hoofonderwerp wat ons nou mee besig is, en dit is die ekonomiese streves. Nee? En nou jy kan ons nou met jou lang vraag, jy kies tussen jou makro-ekonomie of jou ekonomiese streves, en weer eens sê juffrou dit, jy, as die kinders begin leer tel, 1, 2, 3, 4, jylle ken die TikTok, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9, you know, the kid must have 1, 9. So, that's 8 vir vraestel 1. 4 is by makroekonomie en 4 opstelle by ekonomiese streves. Juffrou Hendriks het gesê, as ek besluit ek gaan ekonomiese streves doen, dan moet ek seker maak, ek ken al die lang vrae by ekonomiese streves. My 30 punte is in my sak. Ek stap daarin, ek ken hom, ek smaai hom in ambel, want ek ken my lang vraag. Nou, jou ekonomiese streves se lang vraag is gewoonlik, hy is jou nommer 6 op jou vraagstel. En as ons gou weer hier kyk, as jy gou gaan na November 23 hierbo, November 23, so, dit is ene wat in November 23 gevra was, en ek gaan vir my lipkom, kan jy op jou sê wat jy vir jou nie, jy net nie,
Junie 24, né? Mense as jy so lang kan afbeweeg tot by bladsy 16. Right, toe, daar sê. Jy kan my nou byvoeg. Junie 2024 het hulle gevra die ekonomiese aanwysers. Jy kan hom gaan Google, jy kan hom gaan seker maak. Ek is op daar gewoonlik dan stuur ons mos nou die vraestelle as hulle geskryf het klaar as jy eksamen lokaal was by julle skool, as julle sentrum was, dan is die vraag, dan sal ons vraag, die vraagstelletjies oor, ons gee gewoonlik vir die leerders om so 'n bietjie deur te werk, so dan sal jy sien, in Junie 24 het hulle die ekonomiese aanwysers gevra. So nou, op bladsy 16, bespreek in detail die argumente teen gunste van beskerming. Teen gunste is mos nou teen voordeel, né? So as jy gaan vir jou vrou daai, kyk, jy vroeg nou al vir jou 4 lang vraag, as het ons vinnig deurgewerk, so jy ken hom nou al, jy is nou al eindelijk al voor vir my, ja. So daar so, op bladsy 16, daar sal nou ons eerste lang vraag wees, en dan, waar oor gaan hierdie enekie nou? So, jy kan nou weer vir jou omkring, of onderstreep, of highlight, dit gaan oor die argumente, ten gunste van beskerming. So in jou inleiding, beskerming, nou ons sê nou, jy kan vir jouself daar so weer skryf hou, dit is die omskrywing van beskerming. Beskerming is handelsbeleid waardeur die staat maatreëls instel om plaaslike nywerhede teen onregverdige mededinging uit die buiteland uit te beskerm. Anders dan gaan hulle ons indoen. Nee, hulle gaan ons indoen. En wie maak seker dat hierdie goed plaasvind? Die staat. Hoe doen hulle dit? Deur maatreëls. Reg, soos reëls en regulasies. So, al wat juffrou vir jou, as jy nog nie die hele sin gekry het, want dan kan jy nie daar so skryf by jou inleiding, dat jy moet die omskrywing gee van beskerming. Dan in jou hoofdeel, as jy gou nie die sub-office vir juffrou kan neerskryf, en ons gaan nie tyd het om alles neer te skryf nie, maar juffrou wil hê weer eens, graad 12 jy moet dit oefen, nê, dat sodra jy 'n ding neerskryf, dan is jy in die proses om te leer ook, right? So by die hoofdele het ons die eerste enetjie is jou nywerheidsontwikkeling, dan het ons die jong nywerhede wat nou opkom, wat niet is nie, en hulle sukkel om te oorleef, hulle wil ook deel wees, nie? En dan die derde ene, stabiele loonvlakke en hoë lewensstandaarde. Ag mensies, ek wil ook mos maar hê my loonvlakke of my salarisvlakke moet verhoog, sodat my lewensstandaard ook kan verhoog, nie? En dan jou verhoogte in diensneming. Ons het al op 'n vorige geleentheid daaroor gepraat. Hoe meer mense in diens geneem word, hoe meer mense werk, hoe meer mense kry 'n salaris en 'n loon, hoe meer is die koopkrag, né? En hoe beter die koopkrag is, hoe meer goedere en dienste word gekoop en verkoop. Daar's nog 'n hele paar, maar jy het die plek vir almal nie. Juffrou noem hulle net ekonomiese selfstandigheid, jou voorkoming van storting. Nou, die Afrikaanse woord storting, soms aan sy kinders 'n bietjie verward daarmee. Storting vind plaas wanneer lande goedere in 'n vreemde land verkoop teen laer pryse as die produksiekoste in hulle eie land. Soos byvoorbeeld, nou nie weer sê jy vriendriks het uitgesê nie, China, né? Het nou die goed geproduseer daar so in hulle land en hulle is tegnies meer bevorderd as ons. Die produksiekoste was 'n sekere
prys daar so by hulle gewees of op sekere koste en nou kom dampel hulle kan nie al die goede, hulle maak te veel. Hy mense is mos die lyn, hulle hou van werk, hulle is die hele dag besig. So die goed word geproduseer en nou word dit so, soos ons nou, soos die Afrikaanse term sê, hy word gestoord, die so in Engels sê hulle, gedamp, hulle kom damp het die. Maar, dit beteken nie, hulle kom gooi het weg nie. Hulle kom, plaas dit in 'n ander land in, en hulle verkoop het nou net teen 'n laar prys. So dis hoekom ons mense maar so lief is om daai ander produkte van ander lande te koop, want sekere van daai produkte is ons nou so goedkoop in vergelyking met Suid-Afrika. En dan kom ons nou weer by ons samentrekking of ons gevolgtrekking en ons het ons geslot. En soos meneer Page daar vir jou lekker leiding gegee het, en dan nog 'n wenresep is, jy gaan nie herhaal wat jy klaar geskryf het nie, right? Maar ons is besig om dit saam te vat, en jy mag meer as een sin daar so skryf, maar onthou, jy kry net 2 punte vir jou, en hier gaan ons soos een slot lekker flesie aansit, en ons maak hy sin lekker vol. Nee, soos byvoorbeeld, beskerming bied daal korttermyn voordele vir binnelandse nywerhede, maar die langtermyn effek daarvan op die wêreldhandel, ekonomiese groei en verbruikerswelsyn refereer na willekeurige oorweging en evaluering. Ha! En hier, wat het meneer Pyse nou weer gesê? So hier kan jy mos nou sê, soos byvoorbeeld in Suid-Afrika, te oulik, en dan gaan jy mos nou aan, en jy voltooi jou sin, en daar so, publish your uncle, het jy jou 2 punte. Rattel, ons beweeg aan na bladsy, het ek nou 17 geskip, as het daar sê, nou is nou bladsy 17, en die bespreek in die Suid-Afrikaanse groei en ontwikkelingsbeleid, right, ons het nog 'n paar minute oor, en dan die enekie kan jy maar nou maak, jou opstel 2, jy kan nou maar nummer 2 maak, en dan jy vrou, wat gaat ek nou hier by my inleiding skryf, jy gaat ons nou omskrywing gee, van wat? Ekonomiese ontwikkeling, jy kan ons nou sê, want as jy nou weer geonderstreep het, as jy nou doen, as jy vir nou die heel oogend sê, dan het jy nou in jou lang vraag en het jy ons nou geskryf, wat is, het jy geonderstreep, Suid-Afrikaanse groei, en ontwikkelingsbeleid. So wat gaan ons nou hier so, ons omskrywing gee? Jy kan nou of sê wat is ekonomiese groei, of jy kan sê wat is ekonomiese ontwikkeling, of jy kan beide neerskryf, maar nou jy gaan ons nou net die 2 punte kry. En dan jou hoofdeel is jou heropbou en ontwikkelingsprogram, is jou hoof, en nou hier kom allemaal daar die afkortings, nee? As jou groei in diensneming en herverdeling, dis jou gee. So wat jy vir jou gaan sê, is net vir tydsonhoue, en dan kan jy mos nou weer lekker rustig gaan inskryf. So die eerste subhoofie daar so is hop, en in hoofletters is nou H-O-P, die tweede ene is gee, G-E-A-R, dan het ons, o, juffrou Madene ken ons, SEB, swak ekonomiese bemagtigingsprogramme, dan het ons uitgebreide openbare werksprogramme, so as jy nou al neergeskryf het, juffrou herhaal net weer, is jou hop, H-O-P, die tweede een is G, G-E-A-R, dan het ons SEB, swak ekonomiese bemagtigingsprogramme, en dan is daar nog 'n hele paar, ek net so, kom ons vat, NGP, die nuwe groeipad. Right, ek dink daar is genoeg, ne? Nou wat jy nou, hoe het jy vir nou weer gesê? Ek moet my sub-office leer, right? En in eksamen nie, jy gaan nie met die afkorting skryf neem. Meneer Page gaan weer daar oor aan. Ons soek die volle name nie. Jy gaan nie net die afkorting. Afkorting is ons nou vir jou onthou, en so dat jy dit makkeliker kan onthou. En dan, daarna sit ons nou weer die vleis aan die
aan die liggaam. En dan het ons ons gevolgtrekking of ons ons slot. So die moderne ekonomie het meer dynamisch geword en nou kan jy ons nou weer eens. Hier is de oude, kan jy begin nooit wat hier so in Suid-Afrika gebeur. En het is belangrijk vir die regering om sommige beleide wat nie meer geskik is nie, te staak en nuwe beleide in te stel. En dan jou, jy sê dan nou, hier vir al die so in Suid-Afrika, ons moet ontslaan raak van die ouers en ons moet nou die nuwe beleide in plek instel. Is jy dan nog happy? Is jy dan nog daar? En ons is nou amper by die laaste enetjie. Rattel, ja. Dus nou by die... waar is ons nog? Ja, maar ons is daar by bladsy 18. Ek wil net seker maak dat ek op dieselfde bladsy soos julle is. Julle kan, juffrou gaan gewoon net blaai tot by my bladsy, en dan die tussentijd die afkortings wat juffrou vir jou nog gegeet, as jy dalk die volle woorde kan uitskryf. Righto. So ons is nou nog op bladsy 18, daar die ekonomiese aanwysers graad 12, was in juni 24 gevra. 2024. Nee, jou ekonomiese aanwysers. So juffrou gaan nou net afbeweeg na die laaste enetjie toe. Wanneer wat het juffrou nou weer vir ons gesê? Indien hy reeds gevra word, kan ons hom dan net voorberei vir jou afdeling weer. Righto, ons het nog so 3 minute. So hier onder aan die onderkant van jou bladsy 18 bespreek in detail jou sosiale aanwysers sal dan jou opstel 4 wees en dan mense gaan ons nou weer eens begin met ons inleiding. En wat gaan ek daar so sê? Ek gaan gee die omskrywing van die sosiale aanwysers. Jy gaan nou sê wat het is. Onthou, as hulle vir jou die opskrifies gee, nee, dan gaan jy ons nou nie punte daarvoor kry nie. Dan gaan jy nou met demografie, moet jy verduidelik wat het is, jou bevolkingsgroei, jou levensverwagtinge, dan jou afhanklikheidskoerse, jou menslike ontwikkeling, en dan het ons nou, dis nou daarby demografie, nee? So jy kan miskien net so 2 kies neerskryf, jy gaan daarby demografie, bevolkingsgroei en jou levensverwagtinge. Dan het ons mos nou jou voeding en jou gezondheid. So daar gaan ons nou praat oor die voeding, die belangrikheid, die belangrike aanwysers vir die welstand van ons babas en ons jongkinders. En as ons nou ons pausiekie gaan hou, moet nie vergeet om water te drink nie, jou wanvoeding, jou oorgewig, nie, so baie suiker eet die mense asseblief, leerders uit. Wanneer mense moet studeer, leerders wanneer hulle studeer, dan denk hulle ons nou nie, nou moet ons omlekkers en chocolates eet, ne? So pas op vir die oorgewig, jy moet kyk na jou gezondheid, hulle kyk na die baba en die kindersterfte, kom ons beweeg gewoon na die onderwijs, ne? Dan kyk ons na die verskillende dienste wat daar so beskikbaar is, ons kyk na elektrisiteitsonderdienste, jou vullisverwydering, jou water toevoer, en dan die enetjie wat hulle nou daar vir julle het, wat jy by kan inskryf, ons is nou daar so nog altyd op bladsy 19, by behuising en verstedeliking, kan ons praat oor behuising, ons praat oor verstedeliking, migrasie, en dan nou onthou ook, jy moet die verskil tussen migrasie en immigrasie, moet jy ook nog. Maar nou, en die goedjes het ons gedoen, nou, so in graad 10, ons het hom ook by EWW gedoen, in graad 8 en graad 9,
en dan jou stichting van jou nuwe dorpe. Mense, ons is te oulik met tyd, dit is nou 9:30, en ons maak die gevolgtrekking klaar, en hier begint ons, hier is meneer Page weer, die Suid-Afrikaanse regering verhoog jaarliks by begrotingsbesteding aan gezondheid en jou onderwijs, om die levens van sy burgers te verbeter. So wat kan ons dan nou doen hier so in Suid-Afrika? Ons kan die burgers se lewensstandaarde verbeter of hulle lewens verbeter deur te kyk na gesondheid en onderwys. Mense, ons gaan nou nie smoke break nie, asseblief mense, leerders, net 15 minute vinnig jou bene te gaan strek en buite gou toilet toe te hardloop, 'n bietjie water te drink en dan is ons terug om 9:45 korte toe 10, nê? 9:45. Ek luister meneer. Ekskuus vir ons enige leerders laat gaan. Kan ons net seker maak dat die leerders weet ons gaan gou vinnig kyk na ons mikrofone en kommunikasie om seker te maak alle skole kan ons hoor en kan ons met ons kommunikeer vir die volgende sessie asseblief. Ons maak so. Ons sal dit baie waardeer as die onderwysers op Vos net kan help daarso in die chat en of even as hulle meneer se nommer het om net 'n WhatsApp te stuur, nê? Sal baie ja. Ons help. Dankie kollegas, dankie leerders. Meneer Page, is dit al enige aanleiding? Hoe lyk het daar in na die kant? Is die skole nou al beskikbaar? Juffrou Hendrik, sover het St. Andrews ons gejoin. Ek wag nog vir enige terugvoering van skole af. Dit blyk my party kan op die chat hulle boodskappe stuur. Maar miskien is dit die ekonomie onderwysers wat na die kinders kyk by die skool en die so. Ek stel voor ons gaan aan, juffrou. Is goed so meneer, net 1 minuut nog en dan kan ons begin. Weg mense, ons wil allemaal klaar maak. Welkom terug na die kort pausiekie. Ek hoop in alles wat ons moet uitgegaan het uitgegaan en die wat nou ingetrek het, goedkies het ingetrek. Maar onthou ons gezondheid. Ek is baie bly om vir julle weer allemaal terug te hee. En ons sê groot welkom aan St. Andrews wat vir ons nou gejoin het. Hulle was in die Engelse groepie, hulle was 'n bietjie tegniese probleme. So nou is hulle ook hier so. En mense, leerders, onderwysers, ons gaan nou na jou vraestel 2. So as almal hulle, as jy 2 aparte boekies gemaakt het, as jy hulle gou na die tweede boekie toe kan gaan, ons is by vraestel 2. Right, so, as jy vir my kan van na jou eerste bladsy toe. En jy sal sien jou vraestel 2 bestaan mos nou uit jou mikro-ekonomie en jou ekonomiese kwessies. Nou, die wenresep raak net al hoe beter en beter en ons gaan voort. Excuse you, vrou Hendriks. Wow, kom hy nou by ons net. Daar is hy, dankie. Ok. Okie dokie. So lyk jou, hoe nie, is die tutoraanleiding wat nou hier is. Meneer Page, ek het nou, het is my handleiding wat nou hier voorop is, kan ek maar aangaan? Ek het dieselfde een, juffrou. Juffrou kan maar aangaan as juffrou weet wat juffrou wil sê en dit impak op hoe die les gaan uitspeel hê. Nee, dis reg so. Goed dan. Graad 12.
So ons het mos nou in ons vraestel op 2, soos jy vrou nou voorheen gesê het, dat ons nou die mikroekonomie en die kontemporêre ekonomiese kwessies. Jy het natuurlik weer eens 'n keuse of jy gaan konsentreer op jou mikrogedeelte of op jou ekonomiese kwessies. Vir hierdie sessie gaan ons mos nou konsentreer op ons afdeling C, wat die opstelvraag is, en afdeling A, wat jou vraag 1 is. So let's do this. Mense, dit gaan natuurlik vir jou baie, baie help, as jy vir al jou langvraag, vir die skool wat nou bygekom het, jy moet jou langvraagies ken, jy moet hom leer, jy moet hom memoriseer. As die juffrou vir jou jou boekie gaan teruggee met jou merkligreine, dan word dit vir jou jou Bybel. Jy, die skole wat voorheen nie was, by die eerste sessie, hulle is nou al vol wenresepte, né? En die wenresepte gaan net aan en aan, en jy raak net slimmer en beter by die minute. Mense, onthou jou addisionele gedeelte, is meer jou dieper insigte, en jy vrou nie, jy moet jou 10 puntjies verloor nie, so alhoewel jy nie weet wat gevra gaan word nie, moet jy die gedeelte, daardie vraagie moet jy lees, nie? Ek het nou vir jou aangedui, jy kan die goedjies onderstreep, en dan kan jy met insig die 10 punte ook verdien. Maar soos jy nou daar sit, het jy al klaar 30 punte in die sak, so geef jy jouself 'n handeklop. Dan graad 12, het hulle nou vir jou hierso gesê, hierdie gedeelte, nee, is jou vraag 6. So jy ken vraag 6, daar is 4 moontlike vrae, en jy studeer al 4. Jy moet eintlik, by nou moet jy al die lang vraag geleer het, en ons is nou net besig om te recap. Nee? En juffrou gaan vir jou die hele tyd nog steeds strategieë gee, wenresepte vir jou om goed te onthou en te weergee. Want dit beteken ook niks jy die lang vraag onthou nie, maar wanneer jy moet neerskryf, dan het jy alles vergeet nie. So in Junie 2024 was die gevolge van inflasie was gevra. So nou gaan jou inflasie meer gekonsentreer word in afdeling B. Dan jou November 2023 het hulle gevra die effek, die uitwerking van toerisme. Maar nou toerisme het twee lang vrae. So die effekte was reeds gevra in November, maar die voordele kan nog gevra word. Ons beweeg aan na, ek dink dis jou bladsy 22. Righto. Nou mense, gou net weer vir jou te sê dat jy, wanneer jy goed leer nie, wanneer jy hom gaan memoriseer en jy hom wil jou my gaan teruggee, moet jy vir jouself 'n metode aanleer. Dit het ook onder ons aandag gekom dat baie leerders weet nie hoe om te studeer nie. Die juffrou het vir jou die goed geleer, jy was onderrig, daar was vreselike aanlyn aanbiedings vir jou gedoen, uit die dwarsdeurjaar, en nou, om het by examen te, en nou kan jy niks onthou nie. So, of jy weet nie hoe om te leer nie, of jy weet nie hoe om die goed terug te gee nie. Nou, juffrou, jy het dit al genoem, jy kan gebruik maak van jou cue cards, waar jy jou, soos juffrou nou vir jou gesê het, in vraagstel 1, nou skryf jy jou kernwoorde vir jou daar neer nie. Jy kan die goed opsê, daar is altyd gewillige klinkies daar so by die huis, of ma of pa of oma, wat jy die goed kan opsê voor, of net vir jouself, voor in die speel. Jy kan die goedjies onderstreep, jy kan die goed neerskryf, jy kan jouself opneem, record, en dan het jy vir ons gesê, gebruik jouself tot jou voordeel en nie tot jou nadeel neem. Nou, die gevolge van inflasie, soos hy nou daar voor jou is, was in Junie 24. Gevra. So skryf dit asseblief vir my daar so neer, langsaan bespreek in detail gevolge van inflasie, skryf jy Junie 24.
Nee, en so hierdie goedjies kan ons meer concentreer op in afdeling B. Dan kan ons aanbeweeg na bladsy 24. Ek hoop allemaal is nou nog met my. En nou hierdie afkorting, Suid-Afrikaanse Reservebank. So. Dan, jou volgende lang vraagie daar so is die gevolge van toerisme. Nou hierdie ene, so hierdie eerste twee vraagies was ons nou al reeds gevra, nie? So die vorige ene was Juni 2024 en hierdie ene ondersoek in detail die gevolge van toerisme, daarie was gevra in November 23. So skryf daar so langsaan. November 23 en die BBP kan jy vrou, kom ons kyk, kom ons toets of jy hulle chats nou al werk, waarvoor staan BBP? Kan ons een hand kry of een antwoord? Oké, okay, meneer Page, het lyk nog altyd, ons het, oké, okay. Ons het St. Andrews, kan ons die antwoord kry, asblief? St. Andrews, ons sien jou hand, gebruik miskien die chatbox om die antwoord in te tik, dankie. Ons wacht nog op en nog net op my antwoord, dat ons kan voortbeweeg. En nou die gevolge was ons nou gewees November 23. Ons gaan na bladsy 25 toe. Juffrou Hendriks en Andrews het deurgekom met Bruto binnelandse produk. Dis dood korrek, dis korrek. Nou, die volgende... Baie dankie daar, in St. Andrews. Die volgende vraagie daar so is, of die ander opstel, is jou ondersoek in detail die voordele van toerisme. Nou, wil juffrou, jy moet vir my die woord voordele onderstreep. So, wat wil hulle hierso weet van toerisme? Hulle wil weet, wat is die voordele? Nou, voordele is ons nou die goeie goed, wat ons kry uit die toerisme uit. Nou, het is gewoon nog een vinnige vraagie. Ek wil weet wat maand word dan nou vier ons nou. Okay, ons weet ons nou September, maar wat word specifiek uit die ekonomiese oogpunt word dan gevier en hy is op bladsy 25 hoor, waarop die de specifieke departement concentreer op. As ek 'n antwoord kan kry, soos 'n hand kan kry. En die doel van hierdie bemarking is om die voordele uit te wys van iets. Behalwe dat dit nou vakansietyd is, dit springskool is lenteskool vir sommige mense. Nie maar. Excuse me, vriendes, kan juffrou net die vraag herhaal vir ons? Dankie. Okay. Dis mos nou September maand, mense, nê? Behalwe die feit dat dit lenteskool is en dat sommige mense is op vakansies anders nie. Word daar in ons land spesifiek uit 'n ekonomiese oogpunt, nê, word daar gekonsentreer op 'n spesifieke konsep in hierdie maand in. Ek wil weet wat se konsep is dit. En die bemarking van hierdie konsep is om die voordele uit te wys vir die inwoners en vir ander mense in ander lande. Ek soek nie die konsep.
waarop daar geconcentreer word deur die regering en 'n spesifieke afdeling in die regering vir daai spesifieke konsep. Hy staan hier so op bladsy 25. Roosendaal, Bishop Leivers, ons wag vir julle ook. So dit word, daar's 'n bevordering van daai spesifieke konsep, daar's 'n bemarking daarvan. Julle kan maar sê, julle kan maar skryf, julle kan maar tik daar so in die chat. Meneer Page, like it? St. Andrews het begin het tik, maar toe tik te hulle op soos en ag, het ek hulle weer, ons wag of hulle antwoord. St. Andrews maak hulle juffrou proud vandag. Hulle skole, leidraad is op bladsy 25, die leidraad. Juffrou Hendricks, ja, maar ek sien St. Andrews sê unmute ons. St. Andrews, ek dink ons werk nog aan. Kan ons nog steeds julle antwoorde op die chat net getik kry om tyd te spaar? Ja. Ja, want ons ook aanbeweeg, mense. Maar die page, ek mag gewoon net seker maak, die leerderse boekies het hulle in, wys dit nog die spasie vir hulle om in te skryf? Juffrou Hendricks, ek sal hom gauw oop moet gaan maak, terwyl jy aanpraat, dan sal ek weer terugkom, maar ek sien, hier kom iets deur. St. Andrews vraag, weer herhaal, weer die vraag, asseblief, juffrou. Ek sal gewoon kyk of hulle leerderse boekies spasie het. Ok, ons sal moet aanbeweeg, St. Andrews, jylle moet ken die antwoord of jylle ken het nie, dis op bladsy 25. Juffrou vra, wat word in September maand uit die ekonomiese oogpunt bemark? Is 'n gedeelte van die, wat waar daar bevordering en bemarking vir hierdie konsep gedoen word spesifiek, waar die voordele uitgewys word. Dis vir die hele maand, hulle gee hierdie die departement gee gratis toegang, hulle gee voordele, hulle gee goedjies uit, jy kan plekke gaan besoek en jy hoef te betaal nie, dis gratis soos juffrou het gesê. En ons sal ongelukkig moet aanbeweeg. Graad 12, al die skole onderwysers, dis toerisme maand, nee? So toerisme word die departement van toerisme, nee? Hulle is besig met bemarking, en vir die wat nou nog op vakansies is onderwysers, is vir julle ook 'n wenresepie, en vir die leerders en vir die familie, maar julle moet studeer, so julle hoef nie nou te gaan nie. Die National Parks, nee? Almal die parke is, die nationale parke is gratis, ek dink dit is tot, ek praat oor 'n korreksie, ek weet dit begin die 21ste September, ek dink dit is tot die 30ste of tot die 29ste, dan is daar gratis toegang, want ons wil toerisme bevorder, right? So dis toerisme maand. Ons het reeds gesê dat die vorige toerisme vraag was reeds gevraag, so ons concentreer nou op die voordele. Leerders, onthou, julle kan... Excuse mevrou Hendricks. Ek luister. Die leerders het definitief 'n boekie wat hulle kan invul, ja. Ok. So, in julle boekie in, daar so by die inleiding, by die... lang vraag op opstel met die voordele van toerisme, en nou by hierdie ene,
by julle vraag, nê, moet julle vir my die woord voordele onderstreep of omwolk of highlight van toerisme. En dan in julle inleiding gaan julle vir my die omskrywing van toerisme skryf. So as jy my nou kan sien op die skerm, hy is 'n bietjie klein. Waar is hy nou? Hy is 'n bietjie klein en maar nou julle onderwysers gaan vir julle die merkriglyne gee en jy is veronderstelling moet hom al reeds in jou boekie in te het. Nee, in jou skryfboek of in jou notas in. So ons daar so by inleiding in jou boekie, by kan jy nou skryf, dit moet die omskrywing van toerisme wees, want die tyd gaan ook nou vir ons vang, nê? En dan by jou liggaam of jou hoofdeel wat jy 13 feite gaan neerskryf en nou ons het dit nou al vasgestel dat my feite moet vol sinne wees, nê? So ek dink dit was in die gemeenskap vraestel was hierdie vraag gewees as ek reg onthou. Ons jy kan neerskryf vir juffrou huishoudings. Ons skryf die kern subhoofies neer. Ons leer die kern subhoofies en dan sit ons die vleis agterna aan, né? Maak ons eie geraamte van ons vol en lekker lywe in. So dis huishoudings, dis besighede. Dis regering en dis belegging of infrastruktuur. Nou by hierdie vraagie kan jy lekker baie voorbeelde gebruik. Soos ons nou hierso sien van die goud trein dan hier in die Kaap net ons mos nou daai nuwe is dit die blou trein. Die blou trein. Ja, ek dink is dit blou trein. En dan as jy nou na jou slot gaan en jou omvatting graad 12, kan jy nou weer eens, ek wil nie, jy moet nou so onthou ook, en gebruik ons meneer Page se samenvatting en dan sê ons, en praat jy van die toerisme in Suid-Afrika en jy kan spesifieke voorbeelde gebruik, hier so by jou regering, by jou belegging, jy wil gewoon net opgaan weer, ja, so jy kan vreselik, huidige goed, kan jy praat, die departement van toerisme, nee, dis die departement wat die vrou in my vraagie ingevra het, so dat is die departement van toerisme is nou besig hierdie maand om toerisme te help bevorder, en so kan jy nou in jou slotten sê, vir die ondersteuning van die toerisme, beide binnenlands, en internasionaal, nee. En graad 12, as jy nou klaar geskryf is, net die laaste dag, as jy klaar geskryf is, moet nou nie gaan mekaar smeer, en want toch gaan hulle gewoonlik camps by toe, en so wat. Ja, so as jy camps by toe gaan, dan moet jy soos 'n toeris daar so aankom, nee. As sy. Ons gaan gewoon naar die volgende ene toe. Dit sal wees bespreek in detail internationale maatreëls om omgevingsvolhoubaarheid. Mense, ons gaan nou nie by al die lang vrae kan uitkom nie. So julle moet net vir mevrou 'n bietjie volg. En dan gaan ons kyk hoe ver ons kan kom, want dit is nou al klaar. 10:10, nê? So, as jy weer eens net, jylle moet my net aandui as ek 'n bietjie te vinnig gaan, jylle moet dan by jou vraag, nê, onderstreep jy nou weer hierso vir jou vraag, as jy daarby kom, internasionale maatreëls, nê, kan jy onderstreep, en waarvoor is hierdie maatreëls, is om omgevingsvolhoubaarheid te verseker. Nou, by jou inleiding gaan ons dan sê wat is die omskrywing vir omgevingsvolhoubaarheid. Dis 'n lekker voorkie daarso. Mense, ek wil ook hê jy moet begin om jou terme, jou ekonomiese terme moet jy in jou alledaagse lewe gebruik. Ons loop nou wel na die einde van ons skoolloopbaan toe, maar ons is nog nie klaar met die ekonomie nie, nee. Want die ekonomie kan by jou daaglikse goedjies of jou daaglikse lewens toegepas word. So wat is hierdie omgevingsvolhoubaarheid? Is dit vermoë om die omgewing
is die vermoë van die omgewing om die gebrek daarvan vir ekonomiese aktiwiteite te oorleef. Sodat daar nog goed kan oorwees ekonomiese aktiwiteite kan plaasvind vir jou kinders en jou kinders se kinders. So nou moet ons graad 12 in die klaskamer wat jy nou is, moet jy omgewingsvolhoubaarheid toepas en soos byvoorbeeld om nie papiere rond te gooi nie. Baie maklike metode wat jy kan mee begin. Soos beweeg gou na ons hoofdeel of ons liggaam toe. Biodiversiteit verlies. Net die mense, ons gaan nie tyd het om alles neer te skryf nie. Nee. So net die suboffice. En dan kan jy agterna inbring jou chemiese afvalle, jou gevaarlike afvalle, jou klimaatverandering. Nou hierso kan ons mos nou baie skryf, né? Ons sien dan nou deesdae hoe in hierdie lente maand het ons dan nou red winter, somer, alles tesame, maar mense, ons wil ook nie hê jy moet net skryf, jy sien nou klimaatverandering, jy hele opstel skryf oor klimaatverandering en jy moet dit toepas by die vraag, wat wil die vraag hê, maar waarom moet ek skryf? En dan jou goed moet ook dat, en ons kry, meneer Pijsel sal met my saam sê, ons kry leders wat blaie bladsye vol skryf, byvoorbeeld nou oor klimaatverandering, maar dit niks te doen met die vraag nie, dat kan jy ook nie jou punte verdien nie. Right, en dan jou verlies aan inheemse kennis, en graad 12, ons het nou al in graad 10 kennis gemaakt met inheemse kennis, nee? En dan gaan ons dit nou afsluit, ons het, ek ook het nou allemaal julle suboffies neergeskryf, en ons het by ons slot, die sukses in die beskerming van die omgeving sal verenigde poging wees van die verbruikers, dit is nou ek en jy, ne? Ons moet begin, en ons kan klein begin, deur byvoorbeeld papier op te tel, die besighede, en die regerings. Ons kan dit nie op ons eie doen nie, so dit is die verbruikers, die besighede en die regerings. Nou, jammer, ek wou net my foon lui aan mekaar. Graad 12, ek wou nou net gesien, is ons allemaal by die konsepte nou. Mense, ons pas nog, is vraagstel 2, so ons pas dieselfde wenresepte toe. Ons wil ons 30 punte in die sakke nie. Ons wil hom onder die knie kry. Ons wil ons strategie reg het. Ons wil dit wat voor ons geleer was, wil ons nou toepas. En ek het vir julle gesê, gaan ons 20-30 keer sê, jy moet al jou lang vrae leer. As jy het jou keuses gemaakt tussen jou sub hoofies byvoorbeeld, of jou onderwerpe, maar jy kan nie in die onderwerpe nou besluit, ek voel, ja, jy word altyd gepraat van toerisme, ek ga net toerisme studeer. Jy kan nie met kind, jy moet al vier, moet jy studeer, en jy moet ons so goed studeer, dat wanneer meneer Pijs jou blaai daar, so kry om te merk, nie, en daar is jy moest net een nommer, dan kry jy definitief jou 30 plus, jy gaan nie jou additionele gedeelte uitlos nie, jy gaan ook dan om probeer beantwoord, want jy kan, jy gaan weer eens onhou, jou additionele gedeelte, daar is moest 2 bullets by die vraag, nie, nou die tweede bullet, lees hom, jy het voorheen gesê, lees hom, onderstreep, kyk wat hulle wil hê, en dan pas jy al jou kennis daar toe. Meneer Page, kan ons nou aanbeweeg na die konsepte toe? As jy vir so voel, is alles reg? Ok, leders, is nou weer competitietyd, en het lyk vir my, ons kan nou, julle kan een bykie gesels met my, daar het, ons het het mos nou in die pauze uit, ons het een bykie reg gemaakt, so, kom ons besluit gauw net, kom ons begin maar by inflasie, nee, jy gaan nou, jy vrou gaan vir jou weer eens 10 minuut te gee, jy lyk mos nou,
En dit lyk my so by julle boekie nou. Jy moet nou die konsepte soveel as moontlik in die volgende, kom ons maak het liefste 8 minute. Want ons het nog 'n paar goed wat ons moet doen. By inflasie, kyk gou vir juffrou, skryf hom in jou boekie in, en dan tik jy nou maar wanneer jy nou gaan tik, nee, die antwoorde gaan tik in die chat in. Dan moet jy die nommer neerskryf en die antwoord. Het ons mekaar? Ons gaan ons nou, jou skoolse naam gaan ons nou daar wees en dan gaan ons, kom ons kyk of hulle is daar, daar is 29, kom ons kyk, tot by nommer 20. Right, julle kan mekaar help. Jou tyd begin nou. Die page wil net seker maak, jy het die antwoorde daar by die kante, laat ons net kan, as die antwoorde deurkom, laat ons gaan seker maak dat die antwoorde korrek is. Ek maak hom gou oop, my kant, ek sien St. Andrews begin beantwoord van die vraag, ek maak net gou myne oop. Mense, kan ons volgens die nommers werk, asseblief, so moet nou nie die antwoorde die mekaar deurstuur, eers nommer 1, dan nommer 2, so vinniger ons daar deur kan beweeg van ons, want daar is nog lang vraag wat ons van deur gaan, hè? Mevrou Hendricks, ek het my merkriglyn oop. Ek sien St. Andrews het al 1 en 2 beantwoord. Ons gee hulle nog so 'n bietjie tyd. OK, dis reg so. Kan ek vra dat die ander skole ook hulle chatbox invul, asseblief kollegas, ons wil graag weet dat die graad 12 saam met ons is en dit 'n leerproses vir almal is. Dankie julle. Skole moet ook nie vergeet om die registers, die bywoningregister te voltooi nie, asseblief. Ek wil ook aan die skole noem dat as julle onseker is oor 'n antwoord, skiep hom, is fyn en gaan aan die volgende enetjie toe want ek sien St. Andrews het nou op tik. Julle is op 'n rol, so moet nou nie hy daai rol, hy momentum verloor nie. Dankie St. Andrews.
Ek wil nie maar aan jou gee, maar ons wil ook onthou nou ons het tyd nie. So en ons wil vir almal 'n kansie gee om die antwoorde in te tik. Meneer Paris, jy moet net vir my 'n aanduiding gee wanneer die antwoorde gereed is, nie? Ja, juffrou Hendriks en Andrew stik nog nommer 5 aan. Ek het nog nie die St. Andrews se terugvoering gekry. U moet laat weet of u ook die antwoorde op u kant gaan wys of ek net die antwoorde moet bevestig. Meneer, kan my nie die antwoorde bevestig van anders te gaan dit nou al bietjie te lank vat. En ek dink ons St. Andrews, julle kan maar net gaan tot, omdat ek gesê het 8 minute, kom ons maak het maar net tot by nommer 8 asseblief. Dan kan ons maar aanbeweeg. Goed, ons gee het nog so 3 minute, juffrou. 3 minute is tot reg, meneer. Goed, juffrou. Goed, juffrou Hendriks, ons kan maar begin. Ek kyk na die merkriglyn. En die eerste vraag sê inflasieteken van Suid-Afrika by nommer 1. Die antwoord is 3 tot 6%. St. Andrews sê ook 3 tot 6%. So korrek, St. Andrews, dankie vir daai. Julle moet julle werk self merk, leerders, om te sien hoe goed julle is. By vraag 2, meet die inflasiekoers vir die ekonomie in geheel. Soek bekend as die implisiete BBP deflator, is die verhouding van BBP teen huidige pryse tot BBP teen konstante pryse. Die korrekte konsep is allesomvattende inflasie. En St. Andrews het hom so. Ons beweeg na vraag 3. Wanneer pryse van goedere en dienste aanhoudend oor 'n lang tydperk afneem, St. Andrews sê dis deflasie, dis ook korrek. Dan gaan ons na vraag 4 toe.
pryse vasgestel of beheer deur die owerheid? En die kernwoord daar, leerders, is die owerheid. En St. Andrew sê, dis geadministreerde prysinflasie. Dit is korrek, geadministreerde pryse is ook genoeg. Dan gaan ons na vraag 5 toe. Inflasiekoers bo 50%. Ek kyk net of ek nog... Ja, mense verloor vertroue in die waarde van geld en begin ruilhandel van goedere en dienste. St. Andrew sê vir vraag 5. Hyperinflasie. Die korrekte antwoord is hyperinflasie. St. Andrews, julle is al in 'n rol, soos hulle sê. Dan gaan ons gou na vraag 8 toe, soos Juffrou Hendrik sal sê. So, luister mooi. By vraag 6, 'n buitensporige stygging in die algemene prysvlak, waarna soms as wegholinflasie verwys word. Dit is ook dieselfde antwoord. Hyperinflasie, al die leerders by die ander skole, maak seker julle skryf dit neer. So vraag 6 is ook hyperinflasie. Vraag 7, onaangepaste VPI-syfers. Die korrekte antwoord is hooflyninflasie. Hooflyninflasie. En dan die laaste vraagie, vraag 8, word saamgestel van die pryse van 'n verteenwoordigende mandjie, goedere en dienste. En ons soek daarvoor die woordjie indekse. Indekse. Goed dan, Juffrou Hendriks, oor aan jou. Baie dankie, meneer Page. Baie dankie aan St. Andrews en al die ander skole. Mooi gedoen sover. So as jy nou huis toe gaan, mense, dan asseblief voltooi die res van die konsepte. Jy sal veel sien, as jy die konsepte ken, dan ken jy jou werk. En dan, ek het dit voorheen ook gesê, dan maak dit vir jou soveel makkeliker om jou afdeling B te beantwoord. En nou, jou afdeling B het mos nou jou net vlugtig, jou gevalle studies en jou spotprente en sovoorts. Maar die derde vraagie gaan altyd wees, omskryf of beskryf 'n term. So jy moet jou terme ken en jy moet jou terme ken vir afdeling A. En jy het gesê, niemand gaan vra uit los by afdeling A nie. Dan het onderwerp 13 is ons nou toerisme, ons gaan nog vinniger beweeg mense, en onthou dit is toerisme maand, en nou is het gesê die nationale parke is gratis, maar jy verpraat onder correctie, ek weet het begin die 21ste, tot ek is nou net die einddatum, as ek het ook verseker van nie. Dan is het jou omgevingsvolhoubaarheid, ons is nou daar so, onderwerp 14, Graad 12, die konsepte moet jy weer probeer om onder die knie te kry. Rattel, jou aardverwarming en sovoorts, jou besoedeling en sovoorts. Rattel, jou nie hernubaar, jou groenbelasting. En dan... As ons nou weer hier so by die opsteltype vraag, wat ons, jy gedis jou testament, mense. Jy maak om jou Bybel. Jy maak seker dat jy het jou 30 punte, en ek maar terug gaan en sê, jy was vervelig, sê die aan mekaar gepraat van die 30 punte, want ek wil hê, as jy gaan sit en jou vraagstel opmaak in jou examenlokaal, het jy jou 30 punte achter die rug. Jou 15 punte, kry jy van vanaf jou afdeling A en jou afdeling B, en jy het jou 45 punte in die sak vir jou eerste vraagstel of vir jou tweede en vir jou tweede vraagstel. So hierdie gaan ons nou kyk na die mikro-ekonomie gedeelte. Graad 12, as jy dit net vir juffrou daarso wil highlight of 'n wolkie daarso omsit. Ons is nog altyd nou besig met ons opsteltype vraag. En dit is nou 10:30. Dan het hulle vir jou daarso, jy kan hom ons net aftik, nee, so jy weet, reeds in Junie 2024 het ons die oorsake van markmislukking was daar gevra. Wat beteken dit vir jou? Juffrou het vir jou gesê, dit beteken dat hulle kan nou vir jou mondelik hierdie
type vraag oor die oorsake in afdeling B vraag. Dan in November 2023, ons gaan ons net na daardie trend tot sover, nee. So die vraag wat daar gevra was die markstrukture van monopolistiese mening met 'n oligopolie. Right, so daar is nog 'n monopolie lang vraag, maar dit is nie dieselfde nie. Hier moes jy dit goed verduidelik het, of as jammer, vergelyk het, nee. So ons beweeg nou 'n bietjie af, en jy papie nie nou in jou broeke in nie, nee. Daar is mos sommige leerders wat verskriklik bang is vir die grafieke. Maar die grafieke, mense, kan jou is, nie kan nie, is jou vriend en jou vriendin. Want as jy die grafiek verstaan en jy weet om hom te trek en om te lees, beteken ook vir jou niks as jy net weet om die grafiek te trek, maar jy kan hom nie verstaan nie. Jy kan hom nie ontleed nie. Righto. So nou is ons nou daar, en my vraag hier nou is, waarvoor staan die MK en waarvoor staan die GK? Ek het nodig 'n antwoord, en Rosendaal, waar is julle nou? Ons wil weet waarvoor staan MK en waarvoor staan GK? Nee, Paige is daar al, maar een school wat dan vir ons beantwoord. MK, GK. Dit is St. Andrew Secondair wat die hard deurkom met marginale koste vir MK. Ons wag nog vir die ander skole. St. Andrews is nog steeds besig om te tik. Terwyl die leerders nog besig is om my antwoorde te kry, wil ek ook die reguitlyn, mense. Die V is gelyk aan G, I is gelyk aan M, I. As jy vir my dit kan sê ook asseblief. Is jou reguitlyn in al drie die grafieke. Mense, dit is deel van jou basis om jou grafiek te trek, om jou grafiek te ontleed, om jou grafieke te verstaan. St. Andrews het gekom met GK staan vir gemiddelde koste, en dan is daar ook gepraat van 'n tydlyn van St. Andrews af. Ok, miskien het hulle my so 'n bietjie nie verstaan nie. Ek wil weet waarvoor staan die V, waarvoor staan die GI en waarvoor staan die MI? Dankie vir die poging van die tydlyn, maar julle is besig met die verkeerde. Ons is nou by die grafieke met die ekonomiese verlies en die ewewigsposisie, sowel as die normale wins en die ekonomiese wins. Bishop Lewis het nou deurgekom. V is vir vraagkurwe. Dankie Bishop Lewis. Bishop Lewis sê GI is vir gemiddelde inkomste. En Bishop Lewis sê MI is vir marginale inkomste.
Die het ons baie bly dat die skole dan kan antwoord met die pages. Baie oulik. Baie dankie vir julle insaag. Nou graad 12. En ek is baie bly dat Bishop Lewis is ook nou hierso. So ons weet Rosendaal is daar, Bishop Lewis is daar, St. Andrews is daar. Ek is daar nou nie meer alleen dat ek in my page. Ek weet, soos jy moes kan onthou nie, met jou vraagstel 2 kan jy moes nog gekies het nie. Nou, baie leerders wil nie die microgedeelte toe nie, want hulle is so bykie bang. Ek wil eens die woord bang gebruik nie. Maar ons moet nou obviously nie vandag genoeg tyd om vir jou te leer hoe om die grafiek te trek en hoe om te ontleed nie. Maar as jy vertroud is met jou grafiek, want ek het jou mos gesê, jy het 'n oulike juffrou en 'n oulike meneer daar so by jou skool. Right, en jy het die basis van hoe om die grafiek te trek. En dan kan jy die grafiek ontleed, want daai grafieke is gegee, daai 4 punte. Jy gaan hom kry, as jy hom so trek, dan weet jy, die punte is jou nou. Maar as jy voel, jy gaan nie hierdie gedeelte doen nie, die micro gedeelte nie, dan het jy mos jou ander 4, al 4 vrae geleer, nie? Wat ek jou hier kan gee, is dat as jy die grafiek trek, nie? As jy die grafiek trek, dan moet jy die verduideliking moet saam met die grafiek gaan. So, in hierdie geval, met hierdie lang vraag, moet jy die grafieke so memoriseer. Jy moet weet om hom so te kan trek. Jy moet weet waarvoor jou afkorting staan, jou klein e. Ons weet mos nou die H is vir jou veelheid, jou P is gewoonlik jou prys. Jou evenwig, en dan hoe die goed verskuif, nie? Maar die verskuivings in jou ekonomiese wins, jou ekonomiese verlies, en dan jou normale wins, moet jy dan verduidelik volgens jou grafiek. En dan moet jy nie verwar trek, jy moet ons nou weet watter ene wys die ekonomiese wins aan, watter een wys die ekonomiese verlies aan, en dan jou normale wins. En dan sluit jy hom af, en jy het jou opsomming of jou slot, en soos dit daar vir jou staat, besighede onder volmaakte mededinging kan slegs normale wins op 'n lang termyn realiseer as gevolg van die aantal ondernemings wat die mark betree, om te deel in die winste wat op kort termyn gemaak word. As jy vol grafieke is nie jou ding nie, dan staan jy dit oor en jy gaan of jou 4 lang vrae so in mikro en leer, of die 4 vrae wat ons net voor hier gedoen het. Righto, is almal nou nog saam met ons? Ons beweeg nou na die volgende lang vraag wat sê, ondersoek oligopolie as 'n markstruktuur volledig. Onthou die vorige vraag wat gevra was in November 23, moes jy die markstruktuur moes jy vergelyk het. Nou hierso vra hulle vir jou, jy moet dit volledig ondersoek. So jy moet dan eerstens weet wat is 'n oligopolie, né? So dit is in jou inleiding, jou omskrywing, jy beskryf wat 'n oligopolie is. So dit is hoe jy hierdie vraag gaan begin en antwoord. In 'n volledige sin sê jy die beskrywing van die oligopolie. Dan in jou hoofdeel, dan mense op jou boekie, op jou bladsy wat jy daar so het, wil jy nie vir juffrou hou die subhoofies, né? Gaan ons net neerskryf en wat is die idee met die subhoofies? Juffrou het gesê, ek gaan my subhoofies leer, ek gaan dit memoriseer. Daarna gaan ek om die feite onder die subhoofies gaan ek dan voltooi. En nou, ons merk totdat ons by 26 uitkom. So dis jou 13 feite. Ek sê altyd vir my kinders, hulle sê, nou wat van die, wat ons 1 punt kry, nou sê ek, man, jy het jou 13 punte, dan weet jy, jy is verseker, jy het 26 punte. Vir die wat van die goedkoekies vergeet het, jy gaan nog meer as 26 het, maar ons wil ook nie, jy moet te lang, mense, baie belangrik, skryf ek neer, juffrou, jou tyd
deur wat jy spandeer op jou lang vraag. Nou, in die vraagstel sal jy voor en langs die vraag by die afdeling sal hulle vir jou sê hoeveel minute jy moet spandeer op 'n spesifieke vraag. Nou, ek weet daar's kinders wat bladsye en bladsye vol skryf. Maar dit gaan jou niks baat nie, ons kan net merk tot by 26 byvoorbeeld in die hoofdeel. Dan het jy soveel tyd gespandeer dat jy nie by jou afdeling B byvoorbeeld uitkom nie. En dan, net om te herhaal, jy mag met enige afdeling begin, solang en asseblief mense, jou vraagnommer moet korrek wees. Jy moet jouself kalmeer en doodseker maak dat jy skryf die korrekte vraagnommer neer. So in hierdie geval, oor juffrou hier vir jou lang vraag by jou ondersoek oligopolie by die hoofdeel, kan jy net vir jou verskryf aantal verkopers, aard van die produk, marktoetrede, markinligting, en ook so twee, want jy gaan nog nie genoeg tyd het om hulle allemaal neer te skryf nie, nie. Vraagkromme of samenspanning, of 'n makkelike een nou, ekonomiese wins of ekonomiese verlies. Reto, indien jy nou klaar geskryf het, is die wenresepie wat juffrou op jou geleer het en die strategie vir hierdie sessie, is dat ons skryf die subhoofies en dan skryf ons ons feite daaronder aan en ek werk totdat ek by 13 feite kom, sodat ek my 26 punte kan verdien. My 10 punte vir my addisionele gedeelte gaan ons nie uitlos nie graad 12. Jy kom daar tot by jou skool, ek trek ek jou oor, jy gaan dit nie uitlos nie, jy gaan die vraagie lees, die bullet, jy gaan hom onderstreep, en jy gaan jou kennis toepas. En dan vir daardie vraag, gaan ons dan nou afeindig met die slot of die samenvatting, dat besighede in beide markstrukture versuim om beide produktief en allokatief doeltreffend te bereik, aangesien hulle nie teen die laagste moontlike gemiddelde koste produseer nie en teen die optimale uitvlak produseer nie. Righto. Nou, die oorsake van markmislukking, ons kan gou 'n bietjie verby beweeg. En ook die owerheidsinmenging as 'n gevolg van marktmislukking. Ons gaan kyk of ons genoeg tyd het op ons terug kan kom daarna toe. Ek wil uitgekom het by die, ek gaan kyk op wat die is. Dat is jou kenmerke van jou monopolie in detail. As ek gewoon net aanduiding kan kry of allemaal daar is. Meneer Page, ons is nou net kan seker maak dat allemaal is nou saam met my, ons is nou by die monopolie. Ach jammer, ja die monopolie. Ek sien St. Andrews het stiksekele hand op om te sê hulle is daar, ek moet gewoon naar die chat kyk. Ek neem aan ons allemaal is daar, juffrou Hendriks. Oké, dis reg so. Mense, nou ons sal nie by al die lang vragies kan uitkom nie, maar juffrou wil hê jy moet die strategie by al jou lang vrae toepas. Jy moet jou lang vrae leer. Ek wil klink dus as 'n broken record, maar mense, dit gaan vir jou aan die einde van die dag help. Ek wil gou 'n bietjie vas staan hierso by die monopolie. Jy gaan mos nou in jou inleiding by die monopolie, gaan jy jou omskrywing, jy gaan nou sê wat is 'n monopolie, né? En jou woordjies wat daar uitstaan is, dat is een
per koper van 'n spesifieke produk. Maar jy kan nie net dit sê nie, nee. Jy moet jou sin voltooi, moet 'n volledige sin wees. Nou die oulike gedeelte van hierdie vraag is dat dit is mos nou was mos deel van ons taak, nee, ons marknavorsing. Nou vir my is dit altyd so snaaks, die kind kry 48, 44 uit 50 uit vir hulle taak of vir hulle navorsing, maar hy kan nie die lang vraag beantwoord nie. Nou eerens is iets reg nie. Graad 12, dan het jy nie die lang, dan het jy nie die marknavorsing gedoen nie. Ja, maar om te sê, maar ons kan ook die goed wat ons daarna gevors het, nee, veral by ons addisionele gedeelte kan ons dit byvoeg en jy kan hom inskryf in jou slot, dan jy's gekover, nee. So ons gaan begin met die inleiding dat jy skryf die omskrywing. So jy kan vir nou net skryf dat op jou blaai dat by die inleiding gaan ek skryf die omskrywing van monopolie. En dan weer eens gaan ons nou die volgende doen, hè. By jou hoofdeel, daar moet nou lyntjies vir jou op jou bladsy waar jy kan inskryf. En dan skryf jy net die opskrifies vir jou vrou die, né? Aantal firmas, jou en sommige ander notas en skryfboekies en handboekies praat van aantal ondernemings, né? So dis jou aantal firmas. Of ja, en dan die volgende subhoofie is jou vraagkromme, jou aard van jou produk, jou beheer oor jou prys. Jy kan praat oor jou wins, maar onthou mense, die subhoofies as jy nou jou feite gaan beskryf, moet dit te doen het met die kenmerke van die monopolie. So as ons praat hier van wins, praat ons nie van wins in die algemeen nie, maar ons praat van die wins van die monopolie. Jou marktoetrede. En dan hoe besluit hulle op hulle produksievlakke, die blootstelling aan die markkragte. En hulle kan verbruikers uitbuit, want hulle is mos nou die enigste onderneming wat die produk produseer of aanbied. En dan bring ons hom mooi saam en ons sluit dit af. 'N monopolie slaag nie daarin om beide produktief en allokatief te bereik nie. Right? En hy moet nou die sin voltooi daarso. So as jy jou opskrifies het, mense, wat jy nou vir juffrou daar neergeskryf het, en juffrou het ook mos vir jou gesê, dat die, wanneer ons dit goed neerskryf, nee, dan is ons ook besig om dit te leer. Dan jou vraag 5, graad 12 as jy nou nog saam met my is, jou vraag 5 sê die oorsake van markmislukking. Dit daar skryf jy mos nou, dit was gevra in Junie 2024. Hierdie kan ook nou maklik dan deel word van jou afdeling B. Ons beweeg aan. Righto. Onthou nou, ons kan nie daardie ene dek nie, want hy was gevra in Junie 2024. Soos ons nou hierdie nommer 6 is eintlik jou nommer 4. Ek hoop almal verstaan my nou. Die 6de lang vraag, die 6de opstel, is jou 4de opstel. En hier bespreek ons in detail owerheidsinmenging, so ons onderstreep vir owerheidsinmenging. As 'n gevolg van wat? Van markmislukking. En jy hulle vra vir jou met behulp van grafieke. So waarmee gaan ons begin? Ons gaan by die inleiding inskryf wat is markmislukking? En dit is wanneer 'n mark nie daarin slaag om voldoende hoeveelhede te produseer wat mense wil hê nie, dan is dit genoeg hê. Righto. Nou by jou hoofdeel
gaan ons nou kyk na produksie subsidie en nou wil juffrou hê, jy moet gou onderkant die vraag, juffrou soek nog op weer die antwoorde. Waarvoor staan die Q, ons op die Afrikaanse terme? Ons, ek wil weet waarvoor staan die P? Nee, Paige, so dat is die P, die Q, die D en die S. Want dit is ons nou die Engelse afkortingkies wat hulle daar gebruik, so juffrou wil gou weet jy wat dit is in Afrikaans? Dis gou 'n antwoord kan kry. So dis die Q, dis die P, dis die D en dis die S. By die St. Andrews en Bishop Leiwestik nou, ons wag op hulle antwoorde. Dis reg so, meneer. Bishop Blywe sê die Q is vir hoeveelheid. Bishop Blywe sê P is vir prys. Mense, op julle boekies kan julle dit vir my invul asseblief. En jy kan meneer Pais is ek reg, dat in die vraagstel sal die terme sal alles in Afrikaans wees. Maar ek weet, baie kinders ken die Engelse terme ook, so as jy wil, maar asseblief, dis dan na die haadrol, ne? As jy wil, ek kan jy vinnig, kyk wanneer jou vraagstel het, was Engels in die ene kant en Afrikaans in die ene kant. As jy vasak en jy kan en jy weet nou nie, ek kan nie gou gaan kyk daar by die ander, maar ek sal dit nie voorstel nie, want daar gaan nie genoeg tyd wees nie, maar as jy nou regtig vasak en jy kan nou nie onthou van die Q of die P of wat ook al nie, ek kan nie gou gaan kyk daar so by die Engelse gedeelte, en ons kinders, ons kapenaars praat mos Engels en Afrikaans, maar onthou juffrou sê, daar is die altyd tyd nie. Ek luister meneer. Juffrou Hendricks, dan het St. Andrews subsidies ook hier gegee. Ok. En dis wat nog soveel deurgekom is, juffrou kan aangaan. Righto, ons beweeg aan. Dan mense, dieselfde gaan nou hier gebeur, nie? Omdat die grafiek gevra word, hulle vra vir jou spesifiek met behulp van grafieke, wat dan nou gaan beteken jy sal die grafiek moet trek, nee? En dan, maar die belangrikste ding is, die grafiek tel moes nou, jy sê nou allemaal die goedjies hier so op die grafiek, maar hy tel die maximum is 4 punte wat jy kan kry, right? Maar wat belangrik is hier so, graad 12, is dat jy moet verduidelik aan hand van die grafiek wat daar so nou gebeur, nee? En dan het ons, dis was nou vir die subsidie, en dan het ons het nou hier so vir die minimum loone. So die W, die wages, is jou loone. En ons weet ons nou die D is demand, is ons nou vraag, en die S is supply, dit is jou aanbod. Maar moet nou nie vir jou, moet nou nie vasthang daar aan en sê, wat se Engelse woorde nou nie, nee? In jou vraagstel, op jou motors, gaan die goed vir jou wees in Afrikaans in. En dan gaan ons dit saamvat, en ons het die slot dat die regering betrek homself direk by die mark, wanneer die mark nie in die belang van die samelewing optree nie. Dan gaat die regering inmeng. Graad 12, ons nou op 5 voor 11. Juffrou het baie dinge vir die dag gesê. Ek hoop jy het ietsie geleer, nie ietsie nie sommer baie geleer. Juffrou het vir jou die wenresepte gegee, ons het vir jou die strategie gegee, ons wil hê, jy moet leer, jy gaan in die eksamenkamer stap, met jou 4 vrae, by vraagstel 1, 4 by vraagstel 2, afhangende van wat het jy nou gekies, by die spesifieke vraagstelling, en dan mense, jy gaan jou concepte gaan jy leer, jy gaan jou lang vraag memoriseer, jy gaan volpunte daarvan kry. Nou, voordat ons gaan afsluit,
het ons nou weer gou hierso paar konsepte. Juffrou, ons gaan net seker maak wat die enetjie gaan ons nou vat wat maklik is. Kom ons vat daarso. Ons aan die laaste ene skie daarso by onvolmaakte markte. Meneer Page sal hulle dit het, onvolmaakte markte, 24 tot 30. Hulle behoorde te hee, ek kyk sê aan gauw vannig. Misschien vir hulle so, hoeveel tyd, juffrou? Meneer, ek wil ons nog alles saamvat, so om ons gee maar so 8 tot 10 minuten. Kijk, dat is 1, goed. 2, 3, 4, kom, 5, 6, 7, dat is 8. Ja, ons gee tot 5 oor 11 vir hulle. Ok, dat is reg so, meneer. Right, julle mag begin. Want as julle nou vir ons die antwoorde neergee, dan nommer julle om nou so nie, nommer 24, nommer 25, 26, 27, 28, 29 en 30. Roosendaal, Bishop Lewis en St. Andrews, ek weet jy dat lang gesit, ons is amper daar, laaste stretch, ons soek een bykie energie, jy het begin een tik en tel jy op, ons is amper daar, ons vraag mooi vir die laaste 5 of so vraagies, dankie jylle, waardeer.
Goed, dus 5 oor, juffrou Hendriks. Ek begin met vraag 24. St. Andrew sê, kom ons kyk na die vraag die eerste. 24, wanneer daar net 2 oligopolie in die mark is, sê St. Andrews, dis 'n duopolie. St. Andrews, dit is korrek. Die res van die skole, merk julle werk asseblief. Vraag 25, produkte wat effens verskil in fisiese voorkoms, verpakking, diens en of handelsname. Ons het niemand op daai antwoord nie. Ons soek na die antwoord gedifferensieerde produkte. So vul net in julle notas, in julle in 'n boek, in julle boekie, gedifferensieerde produkte. Dan gaan ons na vraag 26 toe. 'n Groep produsente wat 'n formele ooreenkoms aangaan om saam te werk om pryse vas te stel, aanbod en mededinging te beperk. Dan het Bishop Lewis gesê, daai antwoord is kartelle. Dit is korrek. Kartel of kartelle. Vraag 27. 'n Markstruktuur waar slegs een verkoper sake doen, toegang is geblokkeer en die produk het geen noue of soortgelyke plaasvervanger nie. Daar het ons ook vir Bishop Lewis met monopolie. Dit is korrek. 27 is monopolie. Vraag 28. 'n Markstruktuur met baie kopers en verkopers waar toegang relatief maklik is, maar die produk is gedifferensieer. Byvoorbeeld tandpasta. Daar het ons nog steeds vir Bishop Lewis, sê volmaakte mark, volmaakte mededinging. Die antwoord wat ons na soek is monopolistiese mededinging. Onthou leerders, dit is gedifferensieer. In 'n volmaakte mark is produkte homogeen en dis hoekom die antwoord moet wees monopolistiese mededinging vir vraag 28. Dan vraag 29 bestaan wanneer 'n klein aantal baie groot firmas soortgelyke of identiese produkte produseer. En jou sleutelwoord is klein aantal firmas. Die antwoord wat ons daar gekry het vir vraag 28, ek kyk net. Ek het hier volmaakte mark vir 28. Maar ekskuus 29, ons is besig met 29, jammer. Bishop Lewis sê monopolistiese mededinging. 29 is ongelukkig oligopolie. Onthou 'n klein aantal groot firmas sê meer as een. So dit kan nie monopolie wees nie. Ons soek vir oligopolie. En dan die laaste vraag, kom voor in 'n mark waar sommige van die produsente en of verbruikers in die staat is of in staat is om die prys en hoeveelheid goedere deur hul optrede alleen te beïnvloed. Enige mark of bedryf wat nie aan die kriteria vir volmaakte mededinging voldoen nie, is 'n voorbeeld van onvolmaakte mededinging. En daar gee hulle eintlik die antwoord weg. Hy sal nie so 'n eksamen lykie. So vraag 30 is dit onvolmaakte mededinging. Ek moet noem mevrou Hendriks dat Rosendal het vraag 33 tot 35 beantwoord, maar weens ons tyd kan ek nou net deur dit gaan nie, maar Rosendal, dankie vir al julle antwoorde, ons waardeer dit opreg. Mevrou Hendriks, oor aan jou. Dankie meneer Page en dan baie dankie aan alle leerders, aan alle skole en aan die onderwysers en die mense wat ingestaan het vir die onderwysers. Leerders, ons hoop die sessie was leersaam vir jou. Ons wil niemand se tyd mors nie. Ek wil net alles saamvat dat jy moet kalm wees wanneer jy in die eksamenlokaal gaan. Jy kan nie wag tot op die laaste minuut om te begin studeer nie. Jy moes al begin studeer het. Ons is eintlik nou net besig om, soos hulle sê, te recap nie, en seker te maak dat alles word vasgelê. Graad 12, ek wens julle alle sterkte toe.
You can do this. Jy is in staat om dit te doen. Alle leerders kan leer. Nee? Jy moet net 'n metode vind wat vir jou gaan werk. Alle materiaal is beskikbaar vir jou. Skole het die materiaal ontvang. Jy gaan die antwoorde met die merkriglyne sal jy ontvang. Jou lang vraag is jou testament in jou Bybel in. Ekonomie is jou eerste liefde, my kind. Jy is bang vir niks en vir niemand nie. Jy gaan nie spot nie. Jy gaan jou strategie en jou wenresepte gaan jy toepas. Jy gaan kalm wees as jy in die eksamenlokaal kom. Jy gaan jou vraag deurlees, jy gaan jou vraestel deurlees, jy gaan wyse keuses maak. Jy gaan niks ooplos nie. Jy gaan jou sinne wat jy gaan skryf, jou antwoorde wat jy gaan skryf, gaan ekonomies sin maak. En jy vrou gaan jou laaste oefening vir jou gee. Jy vrou wil hier, jy moet daar soos jy sit, uitstrek jou arms en dan sit jou arms om jou lyf. Nee, beide jou arms hou jouself vas en dan sê jy vir jouself jy kan dit doen. Dan wil jy vrou hê, jy moet saam met jy vrou die volgende doen. Ons gaan diep in asemhaal. Kan jy hoor hoe hard ek in? Diep in. En jy gaan dit hou vir 4 sekondes. Nou luister gou, ons gaan dit saam doen, nee. 4 sekondes want ek moet 4 vrae moet ek leer. En dan lank uit. Ook vir 4 sekondes, want ek moet 4 vrae lees. So 1, 2, 3, 4, diep in. 1, 2, 3, 4, en dan uit. Lang uit. 1, 2, 3, 4. Lekker.